Ek glo in absolute vryheid. Ek glo daaraan dat ek kan doen net wat ek wil. Net en ek onderstreep dit. Ek kan absoluut doen net wat ek wil. Toe sê sy vir my, skryf sy, jy die blou tyd, stuur sy vir my e-pos en sê, maar sy gaan toevallig St. Petersburg toe, sy gaan vir haar familie kyk, sy gaan daai dag so laat voor die Winterpaleis by Alexander se kolom in St. Petersburg wees. As ek al 12 uur daai dag daar kan kry, dan kan ons iets gaan drink of iets, dan kan ek haar ontmoet wanneer. Die ANC het ongekende skade aan hierdie land aangerig. Die ANC is 'n destruktiewe mag, is 'n destructive force. Ek is Pieter Steyn. Kom ons gesels land en sand. Dawie Rood, jy is sekerlik een van die bekendste ekonome of die bekendste ekonome in Suid-Afrika. Baie dankie dat jy tyd ingeruim het om vanoggend land en sand te gesels. Dawie, Ontbytsake is vanjaar 25 jaar oud en jy was, dink ek, van die heel eerste program af betrokke. Dankie vir die gesprek. Die heel eerste, net voor Ontbytsake was 'n ander program met die naam van Vertoonvenster. Daarbey was ek nie betrokke gewees nie. En toe Ontbytsake begin, en dit is nou omtrent 23 jaar, 24 jaar terug. Van die eerste program van Ontbytsake self was ek inderdaad daar gewees. Ja, so ek is nou vir donkie jare. Maar jy weet, die vreemde ding is, as jy my vra, jy sê nou ek is so lank, ek kan dit eintlik nie glo nie, so lank al by Ontbytsake. Maar as iemand my ooit vra wat ek doen, het ek nooit daaraan gedink om myself 'n televisieaanbieder te noem nie. Ek meen, dit is nie wat ek in my kop is nie, ek is iets anderser. Hoe het dit gebeur dat jy by Ontbytsake geland? Johan Joubert, destyds sy uitvoerende regisseur, hy het my met 'n slap riem gevang. Ek doen vreeslik baie radio-onderhoude en so aan. En voor Ontbytsake het ek 'n ander televisieprogram aangebied met die naam van Jou Geld. En ek het verskriklik baie radioprogramme, ook finansiële radioprogramme ook aangebied. Maar hy het my eendag uitgevang met 'n slap riem, hy het gesê ek moet na hom toe kom en hy wil 'n onderhoud met my doen oor inflasie. Toe sê ek moet nou so sit, dan vra hy vir my 'n vraag en ek kan ook agter hierdie ou nie benul waarvan hy praat nie. En en toe ons nou pas met toe verduidelik ek nou vir hierdie joernalis wat ek nou gedink het dit was op daai stadium, hoe werk inflasie, want ek kan sien nie, ou weet nie benul waarvan hy praat. En toe is nou klaar, sy sê vir my nee, maar dit was dan nie eintlik 'n onderhoud nie, dit was eintlik 'n audisie geweest en dis 'n program met die naam van Ontbytsake en of ek dit wil aanbied. Toe sê ek, okay, dan op pad terug huis toe dink ek myself, wat het nou gebeur? Ek het nou eweskielik 'n program wat ek moet aanbied. En jy is nou omtrent elke weekoggend op RSG en Op en Wakker. Was radio en TV en daai goed in jou vizier? Nooit nie. Nee, radio ook, het ek per ongeluk by betrokke geraak. Wat gebeur het, is daar destyds 'n puntradio. Ja, puntgeselsradio, wat in Gallagher nog die ateljees en goeders gehad het. Ek het miskien net 'n oombliekie terug gaan, ek het by die Reservebank gewerk, en toe het ek uiteindelik weg by die Reservebank gewerk, by 'n aandelemakelaary op die beurs. En die radiostasies het my, ek kan onthou die eerste keer, nou het ek besig myself die hele tyd in die rede te val. Die eerste keer wat ek deur die pers aangehaal is, was deur Greta Steyn destyds in die Business Day. En sy het my aangehaal oor 'n BTW syfers wat nou gedoen het soos wat mense verwag het nie. En my expertise, my agtergrond is eintlik fiskale beleid, en dit het ek by die Reservebank en so ontleed. En dis al wat ek eintlik geken het. En toe ek nou in die finansiële markte begin werk as ekonom, toe weet ek eintlik niks nie. Ek weet net so klein bietjie van die fiskale goeders af. En toe het sy my die eerste keer aangehaal, en dit is nou maar hoe die pers werk. Een joernalis haal jy nog aan, en dan bel iemand anders jou, dan begin hulle oor iets anders te bel, en so het 'n radiostasie my enige bel vir kommentaar, en toe die geselsradio op 'n stadium my gesê, maar wil ek nie op 'n gereelde basis vir hulle net 'n finansiële opsomming gee van die dag se goeders nie, en toe het ek deurgery na Punt radio toe, ateljee toe elke middag, en sê ek vir die goudprys in die rand en sulke goeders, en toe eendag terwyl ek nou daar sit in die ateljee, toe sê die omroeper, ek kan nou nie onthou wie dit was nie, hy het toe 'n probleem met sy kar of iets, en hy is nie daar nie, toe sê hulle, maar nou moet ek die program aanbied, en toe doen ek het, en toe sê hulle, maar nou moet ek so maar nou. Toe het ek nou lank by Punt geselsradio dit nou elke dag gedoen, wat vir my baie lekker was, en ek moet vir sê, radio is baie lekkerder as televisie. En toe van daar af, eendag toe kry ek 'n oproep, van kyk net af, wie was die baas destyds gewees? En hy het vra my toe om 'n program aan te bied op kyk net met die naam van Jou Geld, en dis toe ek dit nou gedoen het, en daarvan het Johan Joubert my eendag, soos met hierdie storie,
oor die BTW wat hy niks van weet nie. En so het hy my gevang en toe het ek by ontbytsake begin. En geniet jy dit? Dis my vreeslik lekker. En soos ek nou gesê het, jy weet, as iemand my gevra het wat ek doen, as ek sê ek is ekonom, ek het nooit daaraan gedink om myself 'n radioomroeper of 'n televisieaanbieder te noem nie. En nou nog het niemand my nog ooit geleer hoe om dit te doen nie. So ek het nie benul wat om te doen nie. Ek gaan my net aan. Maar ek geniet dit, ja, ek geniet dit vreeslik baie. Ek is glad nie bang om voor mense te praat nie. Ag, daar was 'n tyd dat 'n ou so 'n bietjie op die senuwees was. Ek kan die eerste keer onthou voor 'n televisiekamera. Dit was absoluut sinietergend. Maar ek is nie bang om voor mense te praat nie. Daar's 'n paar gehore wat my bietjie ontseën nie. Kinders, dis een, en vrouens, dis aan een. So die twee gehore kan jy partykeer bietjie onkant vang, maar ek is glad nie bang om voor mense te praat nie. Ek is glad nie bang om, jy kan in die middel van die nag 'n kamera in my gesig druk, ek sê iets te sê. So, ja. Jy is ook glad nie bang om te sê wat jy dink nie, en ek dink destyds by Punt Gesels Radio was dit ook so, maar deesdae is 'n soort van selfsensuur is 'n groot ding, omdat mense bang is hulle word gekancel. Was jy al in die moeilikheid of oor goed wat jy gesê het, of in warm water of so iets? Ek moet vir jou sê, omdat ek nou baie in die media is en in radio en televisie en sulke goeders doen, dink ek moet 'n mens baie versigtig wees wat jy sê. En ek moet vir jou sê dat ek is nou nogal so 'n bietjie impulsief. Ek raak vinnig goeders sommer net kwyt. Maar ek probeer nog 'n punt daarvan maak om seker te maak dat as ek goeders sê dat ek behoorlike redes het, dat ek dit bietjie deurdink het, dat 'n ou dan 'n fundament het, 'n behoorlike plek het om op te staan as iemand jou sal aanvat oor jou standpunte byvoorbeeld. So ek probeer seker maak ek sê, maar weet jy kan maar hoe versigtig wees, ergens glip daar nou altyd ietsie uit. Maar dan moet ek ook byvoeg, ek is baie keer baie moedswillig. Weet, ek sal baie goeie sê, en dan gooi ek 'n stuk aas uit om te kyk wie hierdie aas kom vat. En daar's baie voorbeelde. Ek byvoorbeeld sal en ek het goeie redes hoekom ek sê. Ek sou byvoorbeeld sê die idee van werkskepping is sommer 'n belaglike idee. Dit is 'n dom idee om werk te kan skep, want wie wil werk? Ek wil liewer om die swembad sit en pina coladas drink. Ek wil nie werk nie. So kan ons nie 'n plan maak dat niemand hoef te werk nie byvoorbeeld. So dis wat ek sou sê byvoorbeeld. En dan as iemand nou vir my sê, maar hoe kan jy teen werkskepping wees? Dan gee ek vir hulle goeie redes, maar ons wil nie werk skep nie, ons wil 'n rykdom skep. So dis 'n voorbeeld daarvan. Maar ek het al in die moeilikheid gekom. Ek het al uit die president se kantoor uit. O, regtig? Het hulle al vir my 'n boodskapie gestuur. Ek het al een van ons senior mense, ek het soms sy naam Gwede Montash. Hy het nou eendag gebel. Maar net so tussen jou en my, ons was op 'n jagtog uit gewees, is laat in die aand en hoe dit maar op 'n jagtog gaan, dit raak dors, jy weet. En laat die aand en ek was behoorlik onder die prop toe hy my bel. Dit sê my, ja, hy respects my work en bla bla bla. En toe trap hy my verskriklik uit omdat ek die president gekritiseer het, omdat die president hom aangestel het in die kabinet. Nie om hy is nie vies omdat hy aangestel is nie, maar omdat ek die president gekritiseer het. Anyway, die volgende dag toe bel hy my weer 'n keer. Toe sê ek vir hom, let's go for a beer. Toe sê hy nee, ek kan by hom enige tyd kom tee drink. So sê ek nee, wat ek gaan nie met hierdie ou regkom nie. Jy was ook onlangs was daar 'n hele ding oor universiteite en opleiding by universiteite, Ja. toe die akademici jou nogal. Ja, nee wat, ek weet, laat ek gou my standpunt vir jou stel. Ek weet, fiskale goeders is maar my ding, en ek weet die grootste uitgawe vir die staat is onderwys. Ons spandeer baie geld op onderwys. En die ekonomie gaan oor mense. Mense dink dit gaan oor wisselkoerse en rentekoerse en so. Dit is glad nie wat dit is. Dit gaan oor mense, altyd oor mense. So ek het regtig 'n passie oor mense, en ek wil hê mense moet suksesvol wees, en gelukkig wees, en ryk wees, en 'n skoon omgewing bly, en geluk, jy weet al die goeders. En een manier om dit te bereik sekerlik is om vir mense te kry om baie hoë vlakke van vaardighede te hê. Mense moet skilled wees. Jy moet weet hoe om in te pas in moderne omgewing. En as jy kyk Suid-Afrika, die vaardighede wat ons vir ons jong mense, veral maar die hele bevolking gee, dis dit regtig waar baie swak kwaliteit. Ons mense kan nie goed doen nie. Ons het nie vaardighede nie. Of dan in meer eenvoudige terme gestel, ons kwaliteit van ons onderwys is swak, en dis nie net swak nie, dis soms van die heel swakste in die wêreld. Maar almal wil universiteit toe gaan. Jy weet, almal wil 'n BA graad in politieke wetenskap hê. Nou niks teen politieke wetenskap nie, maar ek kan vir jou sê, die graad beteken omtrent niks nie, hoor. So as ek neem nou wel mense, ons neem klomp mense in diens by die Efficient Groep, en die enigste rede hoekom ek iemand met 'n BA in politieke wetenskap in diens geneem, is want ek is redelik seker hy kan lees en skryf. En dis omtrent al wat hy kan doen. Wat die meeste matrikulante nie behoorlik kan doen nie, net so te loops. Daardie persoon, as hy eerder iets gaan doen het, soos byvoorbeeld 'n elektriesien geword het, of 'n
rekenaarprogrammeerder geword het of een van daai. Ons het 'n groot tekort aan daardie tipe van mense. So daarom sê ek, maak die helfte van die universiteite toe. Die kwaliteit is swak. Ek meen ons het nie een universiteit nie. Ons het een gehad en dit was Universiteit van Kaapstad wat onder die top 500 in die wêreld was. Ons het nie een universiteit in die top 500 nie. Ek meen, dis substandaard kwaliteit universiteitsopleiding wat ons kry in Suid-Afrika. So ons het so iets soos 23 of 24 universiteite, maak die helfte van hulle toe, maak seker hoe oorblywende 10 of wat ook al, of 5 wat ook al, is van die beste universiteite in die wêreld, en gebruik hy geld om ons primêre onderwys reg te kry. Dit is nou, jy gaan nooit soveel leer as wat jy gaan leer in graad 1 nie. Jou sprong in kennis is by verre die grootste in daai eerste jaar op skool. Dis baie meer as van jou finale jaar in PhD chemiese ingenieurswese byvoorbeeld. En dis waar die klem moet lê, jy moet die basis goed en gesond kry. En miskien moet ons basis selfs nog vroeër geskei word. Weet jy, so iets soos 30% van Suid-Afrika se kinders, of gaan dit andersom, 70% van Suid-Afrika se kinders word in 'n huis groot waar hulle nie saam met hulle biologiese pa groot word nie. En dis eintlik waar jou onderwys begin. By 'n behoorlike, soliede huisgesin, met 'n ma en 'n pa, en 'n pa wat verantwoordelik, en dit is 'n groot probleem in die land, 'n pa wat verantwoordelik is vir sy kinders. Want 'n pa is krities belangrik vir die ontwikkeling van kinders. Ma's natuurlik ook, maar pa's is belangrik, jy kan dit in hoeveel statistieke sien. As 'n pa by die huis is, 'n biologiese pa by die huis is, dan kry jy baie minder tiener swangerskappe by die dogters byvoorbeeld. Die laities sluit nie aan by gangs en goeters nie, pag jy hulle paar snotklappe laat hulle weet, dis belangrik om dit te hê in 'n gesonde huisomgewing daar te stel, en dis eintlik waar onderwys begin. So dit is van die redes hoekom ek sê ons is heeltemal onderste bo. Die studente vandag is baie polities aktief, wat niks mee verkeerd is nie. Maar hulle is ook, ek meen, niemand het nog ooit graad 1 gesien maats in die strate nie, maar jy sien die studente wat in die strate rondloop en allerlei eise stel, en dit is omdat hulle beter georganiseer is. En hulle dring daarop aan op hierdie Nesvas finansiering wat 'n vreeslike klomp geld kos, en die geld word vermors grootliks. Gebruik hy geld om waar dit werklik waar saak maak. En ek moet vir sê, ons het 30 jaar in Suid-Afrika verloor. Ons het ons onderwysstelsel vernietig, ons het substandaard onderwysstelsel, en dit gaan vir ons, ten minste, as jy alles reg doen vandag, gaan dit jy 20 jaar vat om hierdie ding reg te maak. So, en toe, ja, daar was van die professors wat my gesê het, ek weet nie waarvan ek praat om die universiteite toe te maak nie, maar weet jy hoeveel van die universiteitsprofessors het vir my gebel en vir my gesê, maar stel 100% met my saam. Hierdie universiteite in Suid-Afrika is standaard is swak, hulle leer die verkeerde goed aan vir die studente, en ek het 'n groot probleem met ekonomieprofessors ook. Leer die verkeerde goed vir studente, en daar almal wil universiteit toe gaan. Wat 'n twak is dit, man? Ons het soveel mense op ander plekke nodig. Ons het mense nodig soos rekenaarprogrammeerders, ons het kunsmatige intelligensie mense nodig, ons het genetici nodig, ons het drone pilots nodig. Dis die goeders wat ons nodig het. En nou wil almal 'n BA politieke wetenskap gaan hê, byvoorbeeld. Nee, wat? Ek is heeltemal seker, ek is reg. Te veel universiteite. Waar het jou belangstelling in die ekonomie begin? Ek dink ek het dit eers later begin besef dat ek nog altyd in die ekonomie belang gestel het, maar op daardie stadium het ek dit nie besef nie. Ek is nog altyd baie belang gestel in politiek, selfs as kind. Ek kan onthou, ek kan Ceausescu se goeders onthou in Roemenië, ek het die kommunisme of die Sowjetunie, ek het alles gevolg hoe dit gebeur het, hoe dit vergeval het op die ou en wat gebeur het in China met Mao Zedong en alles, dit was my vreeslik interessant geweest. So al die verskillende ideologieë was my altyd nog baie, baie interessant. En ook godsdienstige ideologieë, want 'n godsdiens en 'n politieke ideologie is dieselfde ding. Dis eintlik in sy wese dieselfde ding. So ek was nog altyd belang gestel in sulke, noem ons nou maar menslike strukture. En in mense natuurlik, soos wat ek gesê het. En toe ek nou weermag toe moet gaan, toe het my pa, heeltemal korrek so, gesê ek mag nie universiteit toe gaan nie, want ek het te sleg gedoen op universiteit, of liewer op skool. En toe is ek baie vies vir hom, want ek wou graag universiteit toe gegaan het, want ek het gehoor, is ek 'n mooi meisies daar. En toe sê nee, ek moet weermag toe gaan, weermag toe, my 2 jaar destyds nog, en die eerste jaar het ek my basis gedoen in Heidelberg, by die sein, daar's syners daarso, en toe my tweede jaar, toe sê ek Namibië se grens toe, of dan in Suid-Wes-Afrika, daardie stadium, en Angola toe, en toe het ek ingeskryf by UNISA, in my eerste jaar, en toe het ek letterlik op patrollie, het ek my eerste jaar deur UNISA klaargemaak, gedurende my tweede jaar in die weermag. En toe het ek universiteit toe gaan as 'n tweede jaar, amptelik as 'n tweede jaar. Ekonomie toe nou?
Ekonomie was een van die vakke en dit is een van die vakke wat net vir my gewerk het. En ek dink dis 'n kombinasie van twee goeders. En ek het nou genoem, ek is vir die ekonomieprofessors en die rede hoekom is dat ekonomieprofessors probeer mense in formules indruk. Ekonomie is in die eerste plek wat my betref filosofie. So dit gaan oor die mens en dan die grafieke en die formules en die teorieë en die goeders agter dit is instrumente om mense beter te verstaan. En ek dink die wyse waarop ekonomie in universiteite aangebied word vandag, sit die formule heel eerste en dan probeer die mense in die formule in te druk. As jy verstaan wat ek probeer sê. Ons moet in die eerste plek onthou, dit gaan oor mense en ons wil graag verstaan hoe werk mense en ons gebruik hierdie goeders om mense te verstaan. En ek dink daai klem is nie op die regte plek nie. Maar dit is hoe ek toe nou in ekonomie beland het. Ek is redelik goed met somme en goeders en die kombinasie van mense en toe het ek met die ekonomie beginne en dit het 'n vak gewees wat ek net met my gewerk het. So ek sê altyd vir mense, ek het nie ekonomie gevind nie, ekonomie het my gevind. En toe het ek nou daarna pryse gewen. Ek het by Unisa en ek het toe later my meestersgraad baie goed mee gedoen. Ek het met lof geslaag. En so my ekonomie op 'n manier het net vir my gevind. En dit gaan nie syfers help en so aan, maar dit gaan eintlik oor my passie vir mense. Vertel ons van jou grootwordjare. Watse tipe kind was jy? Ek was 'n stoute bliksem geweest. Heer. Ons het groot geword. My pa was in die landbou geweest. Hy was 'n kunsmiswous en so aan. Waar? In die Noord-Transvaal destyds. Ek is in Warmbad gebore en ons het net maar oral daar rondgetrek. En ek het groot geword. Ons het in Rustenburg gebly en Warmbad gebly. Ek was in vreeslike omskole geweest. My eerste skool was in Zenien, daar het ek begin skool gaan en dis waar ek ook klaar gemaak het. Ons was in Pietersburg vir 'n tyd ook geweest. So Zenien, die Laagveld, dit is eintlik wat ek sien as my groot wortplek en dit is Zenien. Die Merensky. Nee, ek was in die regte skool, weet Foster. Nee, en dit was die fantastiese wonderlikste groot wordjare. Ons het ook op 'n plaas gebly, 'n tyd vir my klein wees en was altyd te doen met plase en landbougoeders en so aan. En ons het soos ek sê, ek was 'n stoute bliksem op skool geweest. Ek het altyd vrae gevra en ek was in die moeilikheid geweest. Ek was later toe ek in die army was ook in die moeilikheid, want ek het vrae gevra oor kommunisme. Almal is dan hierdie vreeslike rooi gevaar, maar niemand weet waaroor dit gaan nie. En so selfs op skool het ek in die moeilikheid gekom want almal het ons vertel van die rooi gevaar. Toe sê ek net maar wat is verkeerd met kommunisme? Toe kom ek agter niemand weet wat dit is nie. Hulle weet nie hoe dit werk nie. En dis een van die redes hoekom ek toe nou later ek het kommunisme amptelik gaan swat. Is dit? Op universiteit en so aan. Hulle het my toegesluit in 'n kamertjie want my literatuur wat ek gelees het was verban. O, regtig? Ja, so ek moes hierdie goeters van Karl Marx en so aan. Jy mag dit nie gehad het nie. Dis onwettig. So dit het ek amptelik gaan swat en so ek het so 'n bietjie dit gaan opleer. So ek is nie 'n kommunis vandag nie, maar ek weet ten minste hoekom nie. Hierdie kommuniste, hulle noem hulself kommuniste en verstaan nie ideologie nie. So ek het groot geword in so 'n huis, onhebbelik stout, maar ek dink nie op 'n slegte manier nie. Ek het goeders probeer en ek weet daar's 'n tyd ek het baie vrae gevra oor godsdiens. Ek is nie aangeneem in staar 9 soos die meeste nie. En ek het my eie vrae en issues daaroor gehad. En toe weet ek baie van die ouers het vir hul kinders gesê hulle mag nie met my speel nie. So ek mag nie want ek is 'n goddelooslike mens en sulke dinge. So ek was min in die skool gewees. Ek het baie keer op die dam gaan visvang. So ek kan goed visvang, dit kan ek jou sê. Maar ek was nie baie goed gewees met Afrikaans en letterkunde nie. Is jy die enigste kind? Nee, ons is 3 kinders. Ek is die oudste kind en dan het ek 'n broer en 'n suster. Beide van hulle, my broer het in Nieu-Seeland toe geëmigreer al baie jare terug. En my sussie is die hele wêreld vol. Hulle bly nou in Mexico toe ek laas gehoor het, maar hulle is die hele wêreld vol. Wou jy nooit immigreer? Het jy dit al oorweeg? Ja, ek het al gekyk om te immigreer, maar jy weet, die realiteit is as 'n ou wil immigreer, dan kos dit jou vreeslik baie geld. Die Suid-Afrikaanse geldeenheid, die rand, is 'n baie swak geldeenheid. Jy moet basies jou boedel vat of hoeveel geld jy het en moet jy dit halveer en sê dis eintlik hoeveel jy het. En dan moet jy vir jouself die vraag afvra, as ek nou 5 miljoen rand het en ek nou ewe skielik 2,5 miljoen rand, sal ek met 2,5 miljoen rand kan gaan aftree ergens in Amerika. En dan kan jy sê jy sal nie kan nie. Dit is net te duur. So in die beginjare dink ek, op die beginjare is ou betrokke by familie en sulke goeders. En voor jy weet waar jy is, het jy besigheid begin, dan kan jy die besigheid nie los nie. Eenvoudig het ek net nooit die geleentheid gehad om te immigreer. As jy wil immigreer, en dis nie nodig nie net so te loop.
Jy kan deel wees van 'n moderne ekonomie en maak nie saak waar jy bly nie. Ek moet solank jy goeie internetkonneksie het en die vaardighede het, kan jy enige plek bly. En daar's baie buitelanders wat na Suid-Afrika toe kom en hulle werk vir ander maatskappye deur die dienstebedryf en so. Maar en nou waar ek in 'n posisie is wat ek wel kan immigreer en miskien dit finansiëel kan bekostig. Nou sit ek en dink, maar hoekom moet ek nou eintlik gaan? Dis lekker hierso. Dis lekker in Suid-Afrika. Kyk die wonderlike weer. Ek het vir my vliegtuig gekoop, ek het 'n motorfiets en die biltong is lekker, ons braai lekker, die brandewyn is lekker. So ek is hier ingewortel. Hoekom moet ek? Daar's baie probleme in Suid-Afrika. Moenie 'n fout maak nie. Dis 'n gevaarlike plek. En so mense moet seker maak jy is veilig hierso. Maar sorg dat jou kinders die nodige vaardighede het. My dogter het geïmmigreer, sy bly in Nederland. Sy het 'n PhD in genetika. So sy's goed gevestig daar. My seun is 'n prokureur in Pretoria. So hy's nog steeds hierso. Ek dink hy sal dit kan maak in Suid-Afrika. Hy se weet hoe werk dinge. Hy's soos sy streetwise. En dan die twee kleintjies. Hulle is nou 12. Ek sal maar sorg dat hulle hopelik behoorlike vaardighede het, sodat hulle eendag enige plek in die wêreld eintlik kan werk. So ek dink wat belangrik is nie, ons is almal vandag wêreldburgers. Ja. En jy moet maar net seker maak dat jy, waar jy jouself ook al bevind, dat jy veilig is in die geval van Suid-Afrika en dat jy toegang het tot internet en toegang het tot die moderne ekonomie. Die ekonomie vandag is in die wolke, dis nie meer op die grond nie. Vertel ons van jou tyd by die Reservebank. Jy het gesê wat dit was fiskale beleid. Ja. Die Reservebank, nou ek het, omdat ek hierdie belangstelling in politiek het, en hierdie belangstelling in ekonomie soort van ook gekry het, is 'n wonderlike oorvleeling tussen ekonomie en politiek fiskale beleid. Fiskale beleid, die woord fiscus beteken mandjie in Latyn en dit is waar hulle die belastings in ontvang het. So ekonomie het baie subafdelings, onderafdelings. Soos ontwikkelingsekonomie, byvoorbeeld of arbeidsekonomie en allerlei sulke goeders. En een daarvan, 'n groot en 'n belangrike deel, staan bekend as fiskale ekonomie of staatsfinansies. En dit is presies wat dit is. Dit gaan oor die finansies van die staat. Waar kry die staat sy geld vandaan, die verskillende belastings, en ek het my oor belastingstelsels genoem. Waar kry die staat sy geld vandaan en waar spandeer hy sy geld en hoe leen hy die verskil en so. En toe ek by die Reservebank begin werk, is dit die syfers wat ek toe inderdaad ontleed het. En toe ek nou deur die boeke gaan, toe sien ek die ou voor my of lank voor my was Dr. Kristals. Hy het dit ook gedoen. Toe word hy president. Hy later toe president van die Reservebank geword. En toe het ek nou die staat se finansies ontleed. En ek het ook 'n M gedoen daarin en die belangstelling, dis politiek, niks anders dan nie, want die begroting wat die minister van Finansies doen, is natuurlik 'n gevolg van die politieke proses in Suid-Afrika. Jy stem vir 'n politieke party oor verskeie goeders, maar jy stem ook oor hulle standpunt oor belastings en hoeveel geld hulle gaan spandeer op die polisie of op onderwys of op gesondheid waar hy geval. So dis 'n wonderlike oorvleeling tussen ekonomie en daarin het ek myself behoorlik ingegrawe en dit het ek toe by die Reservebank ontleed en dit het my fantasties wonderlik goed gedoen om daai ondervinding te hê, want toe ek nou uiteindelik in die finansiële markte gaan werk, toe is daar omtrent niemand wat daai werklike in diepte kennis het van staatsfinansies nie. Ek is betrokke gewees by die begrotingsproses en soos ek genoem het, ek het 'n M gedoen in belastings en ek het 'n belangstelling in politiek en die oorvleeling was net so wonderlik geweest. So toe ek nou toe ek die finansiële markte begin werk, het ek in die kapitaalmark gewerk en die belangrikste instrumente wat op die kapitaalmark verhandel word is staatseffekte. Hoe die staat geld leen. En ek het presies geweet hoe die staat gaan geld leen, want ek weet presies hoe werk die inkomste en uitgawes van die staat. En ek het geweet hoeveel geld hulle gaan leen. Dis natuurlik krities belangrike inligting. Niemand anders op die vloer het geweet hoeveel geld die staat hierdie week gaan leen nie. Maar ek kon presies dit bereken. En dit het my natuurlik baie waardevol gemaak, maar dis al wat ek geweet het. Ek het niks anders geweet nie. Ek het nie 'n benul gehad hoe werk die ekonomie nie. So dan kom vra die ouens my, jy's mos nou 'n ekonoom, jy moet mos weet hoe werk inflasie. Dan sê ek ek weet nie, maar kom ons kyk wat sy impak fiskale beleid op die inflasiekoers gaan hê. En so het ek inflasie op 'n manier gehak aan fiskale beleid. Of dan vra een van my BBP, ekonomiese groei. Dan sê ek maar wat sy impak gaan die staat op die ekonomie hê? En so het ek die fiskale goeders nou weer, die staatsfinansies gekoppel aan BBP syfers. En so het ek geleidelik. So ek het alles gehak aan hierdie een hak en wat die enigste ding wat ek so bietjie verstaan het is staatsfinansies. En so het ou se kennis en hom geleidelik begin uitbrei en so aan. So met die Reservebank, daai grondslag was absoluut wonderlik. Ek het omtrent na so 4 jaar het ek besef, ek het 8 jaar by die Reservebank gewees, of ek sê vir mense 8000 jaar. Na so 4 jaar het ek agtergekom, nou ten minste wat jy moet leer, het jy geleer,
En ek het vir 4 jaar lank 'n job gesoek om weg te kom by die Reservebank, want ek het gevoel op baie stadium dat ek kan onthou byvoorbeeld, dit het my gevat, ek het die staat se skatkisrekening ontleed. Dis die staat se rekening elke maand, kan mens nou maar sê, en die betaalmeester-generaal rekenings, en dit het my so tipies so 3 weke gevat om alles te ontleed. Die skryf goeders met die hand in 'n boek destyds. En ek het vir die mense gesê, destyds die ouens, dis nou lank voor Excel, was daar 'n program met die naam van Lotus 123. En toe het ek vir hulle gesê ek soek 'n rekenaar. En niemand het 'n rekenaar gehad. En ek was die eerste ou wat toe uiteindelik 'n rekenaar gekry het. En toe gee hulle my rekenaar, toe bou ek 'n spreadsheet of 'n spreiblad. En ek sit die goeders toe in 'n spreiblad en letterlik het ek my 3 weke afgebring na 3 of 4 dae toe. En die mense het gesê, maar goed, dis alles goed en wel by die Reservebank. Ek kan dit nou maar op die rekenaar doen, maar ek moet dit nog steeds met die hand in die boek skryf. En so ek was die eerste, hulle het 'n sogenaamde mainframes gehad, maar ek het 'n persoonlike rekenaar gehad wat ek 'n spreiblad opgebou het. So toe het ek dit dramaties vinniger gemaak. Toe het 'n ouetjie by my oorgeneem met die naam van Patrick Mamatuba, kan ek nog sy naam onthou. En hy het dit nog vinniger gedoen. So dit wys jy maar net tegnologie hoe dinge verander het en so. Maar toe het ek nou besef, ek weet jy was wat hulle noem 'n statistiek ekonom het al die data ingevoer en dis maar redelik vervelig. En toe het ek daarvandaan het ek toe nou begin soek vir 'n werk en toe eendag wat gebeur het, die einste Greta Stein het agtergekom ek ontleed die staat se syfers. En dis af en toe bel sy my. En sy sê maar onthou ek kry die syfers voordat die mark die syfers kry. So sensitiewe inligting hierdie. Ja. Toe kom sy agter hierdie ouetjie weet alles en ek stupid man, wat weet ek? Dan vra sy vir my hoe lyk dit en dat? Sê ek dit lyk so en so. Ek sien veronderstel om die syfers wat ek gee, ek lekker die syfers sonder dat ek eintlik weet. Ja. Die eendag staan aan die koerante geskryf, voorblad, dit en dat is besig om te gebeur. En die Here is daar toe nou amok in die Reservebank hoor. Hulle laat daar by mekaar kom, wie het hierdie syfers gelek in die pers? Wie weet die pers hierdie syfers en so. En toe later toe ek in die mark begin werk het, die einste Greta Stein het toe nou vir my aanhou bel. En toe sy het my eintlik gehelp om redelik my voet te vind as 'n wel ten minste om publisiteit te kry en so. Maar so ek het daai fundamente by die Reservebank was werklik baie waardevol en ek het ook baie geleer oor monetêre beleid en dit is rentekoerse en so by die Reservebank. Ek het dit baie geniet daai tyd, maar dit was te lank, 8 jaar was te lank. Is dit? Stem jy saam Roelof Botha oor die rentekoerse wat hoog is? Ja, ek en Roelof Botha wat ek nou sê. Enig wat gebeur, ek en hy ons is so iets wat van 'n verskil oor ons standpunte oor die ekonomie hier en daar. Veral een ding wat ons baie oor verskil is oor rentekoerse. Maar dis nie al nie, daar's 'n klompie ander dinge wat ons ook nogal redelik baie oor verskil. En ek onthou eendag ek en hy is in een of ander debat reeds op RSG. En ek en hy verskil. Dis 'n lekker bloedige geveg en op 'n kol toe hy nou weer een of ander skief van sy twak kwytraak. Toe spreek ek hom aan as dokter op 'n vreeslike sarkastiese manier. Jete, maar daar dreig hy my toe met hofsaake en ander dinge. So dit baie vermaaklik geweest. En so ek en Rudolf stem nie altyd saam oor rentekoerse nie. Nee, ek dink hy's verkeerd. En eendag kom ek by 'n plek waar ek 'n praatjie moet lewer by een of ander landbouorganisasie of so en die ouens was toe baie moeswillig en sit vir my en Rudolf saam op die verhoog. Ek en hy staan nou saam op 'n podium daar. En hy toe nou moet ek dit alles in hom moet ek aan hom erkenning gee. Hy toe na my toe gekom en my hand kom skud en so ek dink ons is so 'n soort van professioneel jaloers teenoor mekaar. Maar ek verskil oor sy standpunt, hy's verkeerd. Hy verstaan nie rentekoerse nie, hy verstaan nie inflasie. So laat ek dit nou maar sê op die rekord. 'n ander ding wat vir my interesseer, jy het nou nog gepraat van ekonomie wat 'n filosofie is. Want jy het 'n baie interessante reeks in die oggende gedoen op RSG in jou gewone tydslot oor ekonomiese filosowe of ek het ja teoretici. Daar's groot denkers in ekonomie. En jong, dit is so wonderlik interessant. Jy weet, almal gaan vir jou sê ek is 'n kapitalis of hierdie ou gaan vir jou sê ek is 'n sosialis of daai ou gaan vir jou sê ek is 'n vrou, maar niemand verstaan eintlik wat beteken hierdie goeters nie. Wat beteken hierdie woorde? Wat beteken om 'n kommunis te wees of 'n sosialis te wees of dan nou 'n anarchis te wees of 'n vrye mark of 'n jy weet, wat beteken hierdie woorde? En ek het dit nogal vir my 'n punt daarvan te probeer maak om te verstaan wat beteken hierdie goeters. En dis hoekom ek so onder andere belangstel in kommunisme en hoekom ek nou regtig Karl Marx se goeters gaan lees het. Wat ek gaan vir julle sê, hy was 'n slim ou daai geweest. Beteken nie slim ouens is altyd reg nie. Hy het 'n paar groot foute gemaak.
En ek het gaan lees wat bedoel hy daarmee. En ek het ook gaan lees oor die ander groot denkers. En daar's baie groot denkers op verskeie vlakke. Ek meen, iemand wat ek natuurlik 'n bewondering voor het, is die sogenaamde Oostenrykse skool. En dit is van Hayek en von Mises. En mense weet nie van hierdie tipe van ouens. Hulle is nou die vrye mark georiënteerde ouens. En hulle is die sogenaamde kapitaliste, maar dis die verkeerde woord, want die woord kapitalisme byvoorbeeld is die eerste keer deur Karl Marx gebruik. So wat beteken dit om 'n kapitalist te wees? En eintlik wat dit beteken om 'n kapitalist te wees, beteken iemand wat ryk is. Kapitalisme is nie 'n manier van dink nie, is nie 'n ideologie nie. Kapitalisme, ten minste volgens Marx, is 'n verwysing na iemand met 'n klomp geld of iemand met 'n klomp fabrieke. Dis 'n kapitalis. En dan moet ons nie weet wat ons bedoel nie. Praat mense baie keer by mekaar verby. Nog 'n ding is byvoorbeeld, wat is links en wat is regs? En die Europese idee van links en regs verskil van die Amerikanerse idee van links en regs. So nou, omdat ons nie weet wat ons bedoel nie, praat mense so baie keer by mekaar verby. En daarom is dit so belangrik om te verstaan die werklike ouens wat 'n spesifieke ideologie nou voorstaan en daaroor geskryf het, om dit te gaan lees, om te verstaan wat bedoel hy. Wat se ding is 'n kommunis? En so het ek nou 'n klomp van hierdie ouens gaan oplees en opswat, en ek het nou so 'n reeks praatjies gedoen oor 'n verskeidenheid van hierdie groot ekonomiese denkers en wat hulle gesê het. En nou, en weer 'n keer nou maak ek myself skuldig aan dieselfde ding, deur dit nou te probeer vereenvoudig, maar grootliks kom dit daarop neer dat jy twee ekstreme ideologiese denkrigtings in die vakgebied van ekonomie. Die een is die ekstreem links is, wat jy nou kan noem, kom ons noem dit nou maar kommunisme, en die ekstreem regs is wat ons nou, kom ons noem dit maar vrye mark georiënteerd of individualisme. Dis miskien 'n beter woord. En 'n klomp verskeidenheid van goed tussenin. Maar as jy kyk na die twee ekstreems, dan is die twee eintlik weer baie naby aan mekaar, want 'n verskriklike ekstreem links is miskien 'n anarchis op 'n manier. En dis Karl Marx het 'n ding, sy idee was op die ou end gaan kommunisme daartoe lei dat jy nie eers meer 'n staat nodig het nie. En dis wat 'n anarchis is. 'n Anarchis glo nie in 'n staat nie. Hulle dink jy wil 'n omgewing hê waar daar nie. En 'n anarchis is nie 'n slegte ou nie, so terloops. Dis 'n ou wat nie glo in 'n regering. Hy wil nie 'n regering hê nie. En dis 'n ver linkse siening. Maar terselfdertyd, die ver regse ouens wil ook nie 'n regering hê nie. Hulle is ook 'n klomp anarchiste. So op 'n manier is ver links en ver regs eintlik baie naby aan mekaar. Maar hoe dit ook al sê, wat die probleem met mense in hierdie terme en hierdie goed wat ons rondgooi, kommunis, anarchiste en sulke goeie, is dat mense verstaan nie wat dit beteken nie. En daarom praat ons so baie keer by mekaar verby. En dis hoekom ek hierdie reeksie gedoen het oor die verskillende makro-ekonomie. Eintlik kan mens maar sê filosofiese ekonomiese denkers, om te verstaan wat hulle werklik bedoel wanneer ons praat oor hierdie verskillende goeders. Mense moet dit op RSG se potgooi gaan luister. Ek wil gou gehoor, jy het eendag op RSG gesê jy is onbeskaamde libertyn. Ja, en dit is nou weer 'n keer moet mens versigtig wees wat jy bedoel met die woord libertyn. Maar wat ek bedoel, miskien met die individualis is miskien 'n beter woord daarvoor. Ek glo dat ek is die belangrikste mens in die land. En daarmee bedoel ek nou nie ek nie, maar die individu is die belangrikste persoon in. Ek glo in absolute vryheid. Ek glo daaraan dat ek kan doen net wat ek wil. Net en ek onderstreep dit. Ek kan absoluut doen net wat ek wil. Daar's net een ding wat my verhoed om enige iets te doen, en dit is ek mag nie ander mense skade aanrig nie. Maar behalwe dit kan ek maak net wat ek wil. As ek wil rook en drink en drugs en whatever, is dit my saak. Dit het absoluut niks met enige iemand anders te doen nie, maar terselfdertyd is dit my verantwoordelikheid om die gevolge daarvan te dra. So dit is die prys wat ek daarvoor betaal. Ek kan doen wat ek wil, maar jy moet onthou die prys wat jy gaan betaal is dat jy wat die gevolge ook al is, jy moet pa staan vir jou gevolge. So dit maak my dan 'n libertyn. Maar terselfdertyd glo ek ook dat ons het 'n sekere rol te speel in die gemeenskap. Ons het 'n sekere rol te speel in ons kulturele gemeenskap, in ons waar jy ook al bevind in jou tyd waar jy bly, of selfs in jou nasionale gemeenskap, as mens dit so kan stel. So jy het 'n rol te speel in elkeen van hierdie plekke, maar in die eerste plek gaan dit altyd oor die individu. En dis is hoekom ek ook myself maklik 'n anarchis kan doen, want ek hou nie van politici nie. Ek hou nie van mense wat mag oor my het nie. Ek meen van die dit is nou baie lelik om dit nou te sê, maar ouens wat byvoorbeeld lughawe sekuriteitsmense, ek kan nie glo daar's mense wat so, ek verstaan hulle seker nodig, maar kan jy nou voorstel iemand wat hierdie mag het om sy
pote in my bagasie in te druk om te kyk wat raak rond. Ek meen hy het mag oor my hierdie ou. 'n Spietkop het mag oor my en as jy hom en hy weet ek het 'n verskriklike probleem en ek het weet jy wat se probleem het ek in die army gehad. Jy kry hierdie dom ouens wat jou ronddonder. Dit frustreer my in die afgrond in. Maar as iemand na my toe kom en hy debatteer met my oor 'n ding en ek luister wat sy argumente is en ek kom agter hierdie ou slimmer as ek, anytime sal ek die leiding van so 'n ou vat, maar om rondgedonder te word net eenvoudig omdat hierdie ou 'n badge het. Dit frustreer my in die afgrond in. Ek het 'n vreeslike probleem met dom mense met mag. Dit is die gevaarlikste mense op aarde. Baie van die politici is so. Dis inderdaad so. Dis hoekom ek 'n probleem met politici het. Die donders ry rond met swart karre met blou ligte. Ek meen die arrogansie. Hy dink hy is die belangrikste mens in die land. Hy is nie, is ek. En nou druk hy my van die pad af, die verdomde goed. Hulle werk vir my. Ek betaal hulle salarisse. Jy weet, maar anyway, maar dit is so. Daarom noem ek myself met vreugde 'n anarchis. Dawie, hoe die Efficient groep tot stand gekom? Ek is gefire. Of so 'n soort van gefire. Die eerste job wat ek gekry het in die finansiële markte, 2 of 3 jaar na toe is die maatskappy ten gronde gegaan. Toe sy bankrot en gelukkig het ek my rekenaar gekry. Ek het verskriklik hard gewerk. Ek het baie keer letterlik onder my tafel geslaap. Ek het nie huis toe gegaan nie. In daai eerste jare, want ek het altyd gedink hulle gaan my fire. Dit was my moeilike tye. En ek was so bly geweest as die 2de van die maand was, dan weet ek hulle moet my ten minste 2 kalendermaande kennis gee. So die 2de weet ek, dan kry ek dan 2 maande se pay. Anyway, en toe het die maatskappy ten gronde gegaan, ek het 'n rekenaar gekry daar ten minste. En toe gaan ek huis toe sonder 'n job, en volgende dag te kry 2 aanbiedings. Toe begin ek werk by 'n ander finansiële maatskappy en ek word toe finansiële redakteur van destydse Finansies Tegniek. Toe het ek daar gewerk, die ekonomiese redakteur. En toe word JP Landman, word hy die redakteur daarvan. En ek weet nie, om een of ander rede het hy my baie gelike nie, toe fire hy my. Maar in die fire proses het hy my 2 maande se pay gegee en ook 'n rekenaar. JP het my gefire. Toe het ek 2 rekenaars. En toe gewerk ek by destydse PLJ Finansiële Dienste, wat 'n aandelemakelaar is, wat toe later verander in Wynand Malan. En toe roep hy my eendag en toe sê hy, nee, maar jy weet, ek is nou in die pers en so en dit is nou geleidelik besig om die beeld van die TV te verander. En hy wil ek moet 'n swart ekonom noodwendig gaan kry. En dan moet ek nou maar liewer nou maar gaan, sê hy toe dis. Toe gesê ek het vir 'n vriend van my wat daar ook gewerk het. Toe sê ek van Wynand sê ek moet nou 'n swart ekonom oplei. Toe sê ek vir my ek is nou nie lus hiervoor nie. Ek het nie probleme met swart ekonome op te lei nie, maar ek het 'n probleem om ander op te lei om my uit in my werke te werk. Maar dis wat hy gesê het, dan moet ek baie. Toe is ek en hy praat ons mekaar warm, ek en hierdie vriend van my, toe gaan ek na Wynand toe sê ek vir nee, wat dan baie ek nou maar sommer nou. Toe kom ons op ooreen en ek kry 'n rekenaar. Toe het ek 3 rekenaars. Toe gaan ons werk vir my huis af en hierdie kollega van my het toe ook gewaai saam met weg en hy het so iets so 16 miljoen rand onder bestuur gehad wat niks is nie. Hy het 'n bestuursfooi gekry daarvoor. En so 1 maand maak ek bietjie geld met public speaking en skryf en sulke goeders. En die ander maand maak hy bietjie geld uit sy portefeuilles en so het ons begin by letterlik in my huis. En toe eendag toe 'n vriend van my stel my toe voor aan iemand anderste, met die naam van Heiko Weidase. En ons het toe nou dadelik geklik en ons het toe ons besighede bymekaar gesit en so stadig aan het ons toe die besighede gebou en daar's 'n ding in batebestuur wat bekend staan as die efficient frontier. En dit is maar net hoe jy portefeulje struktureer om 'n optimale opbrengs vir jou te lewer, daai efficient frontier. En die woord efficient het toe nou bly steek. Eers was dit efficient frontier en toe later het dit efficient groep geword en so. En Heiko vandag nou nog, hy is ons hoofuitvoerende beampte, ons CEO, hy is absoluut briljant hier, hy weet alles in die company. Hy's 'n pyn in die gat, want hy weet alles wat aangaan, alles moet papier wees, hy is absoluut baie goed, terwyl ek so 'n bietjie van 'n loskop is, en ek is die hele wêreld vol, en ek praat te veel en so aan, en op 'n manier het ek en hy goed, maar dit is 'n redelike goeie kombinasie, want ek weet, ek kan die maatskappy en die bestuur van die maatskappy is in baie veilige hande, en aan die ander kant het hy weer nou iemand gekry, wat vir hom die nodige openbare beeld kon gegee het en bydra kon gelewer het in terme van die markte en sulke tipe. En dit het baie goed gewerk.
En ons het hierdie amazing, 'n wonderlike, absolute, ongelooflike besigheid gebou met die naam van die Efficient Groep. Ons is verantwoordelik vir baie duisende miljoene rande. Ons het honderde mense wat vir ons werk. Ons het 10.000 kliënte vandag. Ons is dwars deur die land. En ja, wat 'n fantastiese wonderlike paadjie was dit nie. En Efficient self is nou so 25 jaar oud en so. Ons het in daai tyd was daar baie moeilike tye. Ons het baie keer die maatskappye aan die begin moes amper toegemaak. Ons het maande wat ons nie betaal is nie maar deur harde werk en so en Hyco vandag ons is baie goeie vriende nog steeds en een van die belangrikste dinge wat ek in besigheid geleer het, ek baie goeders geleer, maar een is dat dis soos jou familie of soos jou ouers. Jy moet jou partners goed kies. Wie het dit gesê? Ek dink Harry Oppenheimer het gesê jy moet jou familie, jy moet jou ouers goed kies, maar jy moet jou partners, jy moet jou vennote goed kies. En ek het sekerlik 'n baie goeie keuse gemaak deur Hyco te kry as een van my vennote. Is die maatskappy nie verkoop onlangs? Ja, ons het Efficient ons het hom baie groot uitgebou. Ons het toe so 'n klompie jare terug, so 2-3 jaar terug, het 'n Amerikaanse groep 'n groot gedeelte van Efficient gekoop. Nie die hele Efficient nie, maar 'n gedeelte daarvan. Wat bekend staan is die bestuursgedeelte of die management company gedeelte. En so dit het my nou iewes skielik in 'n posisie geplaas waar ek nou finansiëel in 'n baie sterker posisie was as voorheen. Voorheen het ek 'n klomp bates gehad, maar dit was alles opgesluit gewees in die maatskappy en nou het iemand 'n groot gedeelte daarvan gekoop en dit het my nou in 'n posisie geplaas waar ek nou dinge kan doen wat ek nou nie voorheen kon nie. En dan soos ek jou gesê het, ek het my vliegtuig gekoop en ek my vliegtuiglisensie nou omtrent klaar en so ja, Amerikaanse groep het 'n groot gedeelte van die maatskappy gekoop. Ja. Davie, jy staan baie vroeg in die oggende op. Ja, ek staan baie vroeg op. Ek staan so 4 uur op. Ek's baie vroeg op. En jy lees ongelooflik. Ja, so ek het so rowweg bereken. Daar's een van die tydskrifte of een van die koerante wat ek lees is Financial Times en ook 'n ander wat ek lees is die Economist. Wat lyk soos 'n tydskrif, maar hulle noem hulle self 'n koerant. Nou die Economist is die eerste finansiële tydskrif wat ek werklik waar baie getrou begin lees het en dit het ek by die Reservebank begin lees toe ek daar begin werk het. Ek het altyd voor dit baie gelees, ek was baie lief vir lees as kind ook. Ek kan onthou ek het die kinderbiblioteek in Pietersburg byvoorbeeld het ek basies dwarsdeur gelees. En daar was omtrent nie 'n boek wat ek nie gelees het nie. So ek was soos hulle sê 'n ferocious reader gewees. So ek was nou nie goed gewees met skool nie, maar ek het verskriklik gelees, veral van kleins af. En toe het ek nou nog altyd maar baie gelees en so aan en toe het ek by die Reservebank kennis gemaak met die Economist, die koerant die Economist. En ek het hom van voor tot agter gelees en ek lees nog altyd die Economist. En daarna het ek nou al meer en meer ander goeders begin lees. En die Financial Times, die pink koerant en hy's pink op meer as 'n manier. Hy lyk sy kleur is pinkerig. Maar hy's ook links. So dis so linkserige koerant. So ek glo mense met die Spectrum lees en so het 'n hele klompie ander tydskrifte en koerante wat ek elke dag lees. En baie van hierdie goeders kan hulle sê vir jou hoeveel vandag is dit natuurlik meestal elektronies of almal is elektronies en hulle kan sien as jy 'n artikel oopmaak en hulle sê vir jou hoeveel artikels jy gelees het. En ek lees so wat 12-13.000 artikels per jaar. So ek lees verskriklik baie. So in die oggende staan ek op so 4 uur. Hang af as dit die somer is, kan gaan oefen ek gou. As ek kan gewinnig spandeer ek die eerste uur om net op datum te kom met al die nuusgebeure en so en lees 'n klompie goeters. Dan probeer ek 'n uur of wat ek al in die oggend in te kry om te gaan oefen. En die tyd wanneer die dag begin, my dag begin nie so 7:30, 8 uur of wat ek al, dan begin my vergaderings en so aan. Teen dan het ek al klaar alles gelees wat ek nodig het om te lees. En dit ek sê altyd vir mense dit is my so half soos om 'n fliek te kyk. Ek wil 'n opmerking maak en ek bedoel dit nou nie arrogant daarmee nie. Ek weet alles wat aangaan. En dit is so 'n bietjie soos om 'n seepie te kyk. Want jy kyk 'n seepie en daar's klomp karakters in die seepie en die volgende môre aand kyk jy verder aan die seepie en dan daar's klomp intriges en 'n klomp sub-stories besig om af te speel in 'n seepie. En so is die wêreld en so is die ekonomie ook. So in die oggende kyk ek my seepie deur al die koerante te lees en weet wat aangaan. So ek weet wat aangaan in die wêreld en ek weet waar al die groot stories is en elke oggend kyk ek nou wat is die nuutste in die seepie en daarom weet ek wat ek in die wêreld aan die gang is. Ek weet wat in Amerika aan die gang is. Ek weet wat in die politiek in Amerika aan die gang is. Want onthou dis 'n kronologiese proses. Die ding begin in die oggend in die ooste en dan gaan dit deur in Europa toe
en dan gaan dit deur na Amerika toe, en dan slaap ons hierso en so. Dis hoe die dag werk. Die son kom in die ooste op, kan mens nou maar sê. So ek weet alles wat aangaan. Ek weet wat gaan Amerika aan, in Europa aan, in die ooste aan, polities en ekonomies. Ek weet wat die markte doen. Ek weet van al die oorloë, ek weet van al die verkiesings, ek weet van al die besluite oor rentekoerse en groot ekonomiese gebeure en krisisse en sulke goeders. So en om dit te kan doen, moet jy elke dag jou sepie kyk. En dis wat ek doen. So ek lees absoluut verwoed. Maar ek het by die Reservebank het ek deelgeneem aan die skryf. Destyds was dit Engels en Afrikaans die kwartaalblad. So en ek moes Engels my gedeelte skryf, in Engels skryf of in Afrikaans en vertaal na die ander taal toe. So ek is vandag ken ek die terminologie, finansiële terminologie van Engels en Afrikaans. Ek kan heen en weer. En dit het my baie goed gepas later, want ek weet, dis hoekom ek so lekker op RSG kan praat, want ek ken die finansiële terminologie van 'n staatseffek en 'n skatkiswissel en sulke goeders wat baie ouens nie ken nie. Ja. Maar dit het my ook gehelp om die goed te ken in Engels en Afrikaans, maar dit het my ook gehelp om te skryf, want ek moes die kwartaalblad skryf. En omdat ek Economist baie gelees het, het dit 'n baie groot invloed gehad op my eie skryfstyl. En ek het moes skryf in beide tale en in later jare was dit vir my 'n wonderlike vaardigheid wat ek kon bygeleer het om te kan skryf. Ja. So as ek vir iemand jong mens enige advies oor iets kan gee is gaan leer skryf. Dis 'n baie groot belangrike skill, vaardigheid wat jy moet aanleer in die lewe. Dieselfde met leer praat, gaan leer praat, dis op 'n manier dieselfde. So ek het as jy wil kan skryf, moet jy kan lees. En omdat ek so verskriklik baie lees, moet mense ook leer om te lees. So ek kan verskriklik baie goed deurlees en ek weet om te lees, waar om te vat en waar om te los, wat om te lees en wat nie te lees nie, om die belangrikste goeders te kry, dat ek weet wat aangaan in die wêreld, om die sepie te kan volg, om die fliek te kan kyk, kan mense maar sê. So ja, maar dis alles goeders wat mense kan leer oor tyd. So ek kan deur 'n artikel lees, blits vandag, weet ek presies wat daar aangaan, en dan gaan ek aan die volgende een toe. So en ek weet regtig wat werklik, natuurlik weet ek nie alles nie, maar ek weet wat presies in die wêreld aan die gaan, omdat ek so verskriklik baie lees. Ons gaan nou praat oor wêreld en geopolitiek en hoe dit op die ekonomie in Amerika en China en so aan. Ek net vinnig met jou praat oor Marina, jou vrou, sy's 'n veearts en jy het haar ontmoet as gevolg van 'n kyknet program. Ja, ek het eendag wat gebeur het, die Einste Heiko Wynase, wat my kollega is tot vandag toe, ons die hoofuitvoerende beampte, die CEO van ons maatskappy. Ek het toe ek nou met hom kennis maak, kom ek agter hy's getroud met 'n Russiese girl, Katja. En toe het ek hom uitgevra, jy hoor, en dit is eintlik 'n wonderlike interessante storie hoe hulle toe mekaar uitgekom het. Ek weet nie hoeveel tyd ons het nie, maar dit was regtig interessant. Die ou wat gebeur het is dat hy tomaties en goeters en hoenders en goeters gebroei of geboer. Ergens daar by Louis Trigard. En die enigste 'n jong man, en die enigste girl wat soort van op die dating scene was daar soos die haarkapper. En daar was nou 'n klomp mans, jong manne. En dis net die haarkapper wat jy kon uitvat fliek toe of seker nou maar McDonald's toe. Ek weet nie waar toe jy. Nou was nie McDonald's nie. En sy broer sê toe vir hom eendag, hy sê maar jy's nou tyd dat jy 'n vrou moet vat en hy's toe al in sy 30's of so. En hy sê ja nee, hy dink dit is 'n goeie plan, moet vrou kry en hy gaan toe en hy gaan kry die destydse junk mail. Regtig? Die koerant. En hy gaan deur die junk mail, hier's 'n klomp, ek weet nie hoekie vir eensames tipe van dinge, klomp girls wat hulself adverteer hierso. En hy kyk hulle so deur en hy skryf vir 10 van hulle. Dis hoe hy is, net so te loop. Dis hoe hy is. Hy het altyd 'n plan, hyko. En hy skryf vir 10 van hulle en ek weet nie hoeveel hy teruggeskryf nie, maar hierdie een girl skryf toe vir hom terug uit Rusland uit met 'n foto en hy kry die foto, hy sê nee, dis die girl wat met wie hy gaan trou. Hy besluit net daar. En hy begin vir haar te skryf en dan begin hy sê hy bel haar toe en dit kos natuurlik baie duur dis om te bel. Toe sê hy die eerste keer hoor as hy wat praat, gooi sy die telefoon neer. Hy moet die storie vertel, dit is verskriklik snaaks. En uiteindelik begin hy met haar te praat en sy skryf vir hom toe op 'n stadium skryf vir hom 'n brief. Sy is toe nog op universiteit, sy's 'n jong meisie. Sy skryf vir hom 'n brief en sy sê vir hom in die brief en ek kan so mooi onthou, hy het dit vir my nogal die brief verwys. Daar staan geskryf: "You are hereby summoned to appear in St. Petersburg."
Dis te waar hulle toe gebly het. So jy word toe nou wat se Gedagvaar. om in Sint-Petersburg te verskyn. En hy gaan koop vir hom 'n verloofring. Hy het hierdie girl nog nie gesien nie. Ek gaan koop vir 'n verloofring. Dan gaan hy gaan soontoe. Hy sê vertel vir my die storie. Hy kom daar so en hy kyk met die girl. Hulle kan beswaarlik Engels praat. Wel sy skoonouers kan glad nie Engels praat nie. En hierdie meisie kan beswaarlik Engels praat, so op gerakbraakte Engels. En die aand, hy sê toe sommer na ons gaan 'n verloof raak. Hy sê hy kan onthou die aand geslaap en nou die dogter, sy vrou nou vandag en haar ma en pa het nou die diamantring, dan krappel dit in die vensters om te kyk of dit regte diamant is. Sulke goeters. Baie snaaks. Anyway, na 'n lang storie is hulle toe nou getrou. En hy het haar teruggebring in Suid-Afrika toe en dis baie en dis toe ek hom nou toe ontmoet en toe kom ek agter, ons begin 'n besigheid saam, toe kom ek agter dat daar's baie Afrikaanse ouens wat met Russiese girls getroud is. En ek ontmoet deur sy vriendekring toe nou baie van hulle. En wat vir my interessant is, 'n baie goeie vriend van my met die naam van Eugene Botha, professor Eugene Botha. Hy's 'n professor in teologie, wat eintlik interessant is. En hy het ook 'n klomp programme gemaak, onder andere vir Carte Blanche. Hy doen dit nou nog. Want hy vervaardig televisieprogramme en so. En ek vertel hom toe hiervan en hy sê maar kom ons vra vir kyk net om vir ons geld te gee en dan gaan ons Rusland toe want ek het ook hierdie belangstelling in kommunisme. Dan gaan ons Rusland toe, dan gaan maak ons nou 'n program oor hierdie verskynsel van Afrikaanse ouens wat hierdie Russiese girls invoer. En ons kry toe geld by kyk net. En ons gaan doen 'n onderhoude met die in Suid-Afrika met die girls hierso en die mans wat met hulle getroud is en wat word van hulle. En ons gaan toe en Rusland toe, ons gaan doen onderhoude met hulle familie en hulle vriende daar. En ons gaan doen toe nou onderhoude en dis my job geweest oor hierdie websites. Hierdie Russian Bride websites en ons gaan doen onderhoude met klomp van hierdie meisies self. Ek maak die afsprake met hulle. Jy weet en die ouens wat die websites host kan mens maar sê. En dit is die lekker deel. Nou skryf ek vir al hierdie girls. Ek sê vir hulle luister, ek wil onderhoud met julle toe kom doen. Dit is regtig waar, net suiwer vir die doeleindes van die program, niks ander redes nie. Maar in my soektog kom ek nou op 'n webbladsy af met 'n girl met sulke oë. Dis my vrou se oë sien as jy weet wat ek bedoel. En dis nou 'n webbladsy waar sy het Frans geleer praat my vrou daai tyd. Sy's 'n veearts. En sy het toe nou op hierdie webbladsy het sy nou haar profiel gelaai om nou penvriende te kry. Franse penvriende, want sy wil in Frankryk gaan kuier en met Franse mense praat, maar sy wil leer Frans praat. Dis haar bedoeling gewees. So ek kontak haar en ek sê vir haar, luister, ek kom nou, sy bly in Omsk, is in Siberië. Ek sê vir ek kom nou soontoe of ek nou onderhoud of ek met haar kan kom gesels, want ek is nou onder die indruk, sy is ook nie een van die male brides tipe goeders. En dis interessant jong, jy moet sien hierdie verskillende webbladsye, hulle steel mekaar se foto's. Ja, jy kom nie by daai girl uit wat so mooi lyk nie. Dis een of ander draak ergens. Dis nie almal waar nie. Maar ek het dit alles geleer in die proses, baie interessant. En ek kry toe, ek skryf haar en ek sê vir haar, luister, ek wil met jou onderhoud doen. Sy sê sy staan nie in belang nie en bla bla bla. So sy is nog so, baie kameras skie en so. En ek skryf toe weer vir haar en sy sê sy staan nie in belang nie. Sy is daar vir haar, kan ek Frans praat? Ek sê nee, ek kan nie Frans praat nie. En dis natuurlik word dit in die internet vertaal en daai tyd was dit by die internetvertaling baie swak geweest. So daar hier was verskriklik baie misverstande in ons kommunikasie destyds. En so toe skryf ek aan nou maar wat kan ek nou doen? Ek kan van 'n lang rits girls wat ek my onderhoude gaan doen, so ek is okay. En 'n regte dag of 2 voordat ons sal in Moskou toe en 'n paar plekke daar en dan van Moskou Sint Petersburg toe. 'n Dag of 2 toe sê sy vir my, skryf sy hier uit die blou tyd, stuur sy vir my e-pos en sê nee, maar sy gaan toevallig Sint Petersburg toe, sy gaan vir haar familie kyk. Sy gaan daai dag so laat voor die Winterpaleis by Alexander se kolom in Sint Petersburg wees. As ek al 12 uur daai dag daar kan kry, dan kan ons iets gaan drink of iets, dan kan ek haar ontmoet of whatever. En ons is toevallig nou op pad soontoe en ons is op die trein soontoe en ons kom daar aan en alles is laat en dit reën. En ek sien ek gaan dit nie maak vir 12 uur by Alexander se kolom nie en ek is op my eie. En ek sê vir Eugene, ek sê vat julle die bagasie, ons gaan bly by die universiteit want hy's 'n professor ook. En hy het 'n klomp studente ook daar en ek's op my eie op 'n tram. Dit reën, ek kan nie Russies praat nie. Ek ry in daai rigting. Hier's 'n ou tannie wat aan my pluk die hele tyd. Toe sy die kondukteur, sy soek geld, maar ek kan nie verstaan wat soek sy nie. En nee, dit is 'n lang gesukkel en gespook en ek sien Alexander se kolom gaan so by my verby en ek weet nie om die ding te stop nie. Ek van die ding af en haar hardloop ek in die reën. Toe kom so net voor 12 staan ek in so mistige reën en hier staan ek en hier's niemand.
net so voor 12. En toe, so net na 12 sien ek, hier kom 2 girls aangestap oor die plein, dis 'n moerse groot plein. En dan stap beide van hulle saam onder 'een pink sambreel. Nou ek kan vir jou sê, ons weet dit nou nie, maar daar's net een manier hoe 2 mense onder 1 sambreel kan loop. Ek probeer dit vir 'n Suid-Afrikaner verduidelik, dit gaan nie werk nie, want ons weet nie hoe werk 'n sambreel nie. Daar's net een manier, die Russe weet hoe, want dit reën altyd daar. En hier kom 2 girls onder 1 sambreel aangeloop, en toe as hy nou nader kom, toe sien ek haar oë. Toe kom 'n tolk ook nou daar aan, en toe begin die tolk vir ons te tolk, en toe gaan ons na die universiteit toe. Haar niggie was saam met haar gewees. Haar niggie is toe nou weg, want die tolk is nou daar. Sy reken die tolk gaan nou beskerm teen die wille woeste ou van Afrika af. En ons gaan toe na die universiteit toe, en toe sê ons vir die tolk, maar die tolk kan ook maar waai. Toe sê nou sien, ek is 'n heeltemal 'n eerbare mens en so. En toe loop ek en sê, toe wys hy my hoe om onder 'n sambreel te loop, toe mense onder 1 sambreel te loop. Jy moet op 'n sekere manier inhak. En toe eindig ons kort op, nou wil ons nog geëet by McDonald's, en eindig ons by die metro op. Dis die ondergaar om my groot emme. En toe gaan ons na niggie hulle toe. Ek het toe sê nee, maar toe sê ek vir hom, ons het jou kamer gereël by die universiteit. Jy kan daar kom bly, dan kan jy saam met ons gaan as ek nou die onderhoude doen met al die girls en met die ouers gaan gesels en so aan. Toe sê sy nee, okay, sê sy gaan daar, toe vat ons na die universiteit, toe sê sy vir haar, hier is die kamer, en toe sê sy nou, ek is veilig, sy het nou haar eie blyplek daar in die Russiese universiteitskoshuis, waar sy nou sou gaan bly. En toe is ons op die trein, toe reis na 'n niggie hulle toe, en dit word nou al, en laat in die nag, word al donker en donker, toe dog ek myself, joh, hierdie girl nou gaan vanaand my niere steel. Dit is gevaarlik. En so raak dit al donker, en uiteindelik kom ons daar af by 'n plek, en ons loop, het raak al donker en donker, en ons kom by so 'n woonstelgebou aan. Dis 'n regte Sowjet woonstelgebou, en ons is daar by so staaldeure in, hulle het nie ingangsportaal nie, ek sulke trappe op, en hang die ligte in sulke drade, en ek dog, ja, dis my tyd vandag, ek gaan in 'n bad vol ys wakker word, en my niere is gone, hulle gaan my organe oes. En ons kom weer daar op een of ander vloer, en die tyd is ek 'n senuwee wrak, en hier maak die deur oop, en net soos ek gedink het, hier staan toe 'n ou hier voor ons, met so groot smaal, met sulke goue tande. Weet ek, ja nee, dis hoe hulle lyk, hierdie ouens. Ons is toe nou daarin. Toe sit 'n gewone vrou, toe sit haar familie, ja, nee, hulle is toe wonderlike kunstenaars. Regtig, hulle spesialiseer daarin om renaissancewerke te restaureer. Hulle is die amazingste kunstenaars toe. En ek het vir hom borrelwyn saamgebring wat ek van Jean Engelbreg gekry het van Rus en Vrede. Vreeslike grand borrelwyn met sulke badges en goeders op. Pryse gewen. Geef hom borrelwyn. Hy is baie bly. Ons sit daar in die sitkamer. Die sitkamer is die hoofslaapkamer en die sitkamer. Daar hang wat 'n tyd van die dag. Hulle het seker banke wat hulle afslaan. Sit ons nou daar en altyd klein seentjie. Hy is so 5. Sit ons nou daar en nou, ons kan nie met mekaar praat nie. Ek met my vrou kan nie hallo sê in Engels nie. Nou is dit, nou moet jy verstaan hoe kommunikeer ons. En ek gee hom borrelwyn, hy sê nou happy daaroor en hy gaan terug. Hier kom hy uit die kombuis uit met 3 sulke plastiek glasies met sulke blommetjies op. Dan maak hy die borrelwyn oop. Daar's nou 3 glasies. Nou verwonder ek nou wie gaan nou drink en nou gooi hy nou die wyn in. Jean Engelbreg se fancy wyn word in sulke plastiek glasies met sulke blommetjies op bedien in Sint-Petersburg. En hy gee dit vir die vrouens en vir sy seentjie van 5 wyn. Hulle kry die wyn. En hy wys vir my so stop, hy sê for the men. En hy's daar uit te bring 'n bottel vodka. Dis ek en hy. Hulle het later vir ons kom kuier en toe is ons nou wat terug. En maar so het ek aan met. So dis so. En julle is toe nou getroud en julle het 'n tweeling, maar jy weet die taal en die kultuurverskille was dit. Ja, dis 'n groot storie. Op 'n manier is die groot kultuurverskille goed en sleg. Ek meen daar's altyd misverstande. Kom ek jou een ding vertel, vrouens is almal dieselfde, maak nie saak wat ek kultuur nie. Maar daar's altyd misverstande oor die taalstorie en natuurlik kultuurverskille en so aan. So maar ek dink ons albei bewus daarvan en ons daar's so 'n bietjie van 'n foutmarge wat ons toelaat want daar kan altyd iets anders bedoel gewees het. Maar ja, sy is toe ek sê vir haar toe sy moet vir my kom kuier en sy wil sê Notre Dame, sy kom gaan vir 'n vreemde man in Afrika kuier en dis 'n wille plek hierdie. En gelukkig Katja, Heiko se vrou. Ek meen, hoe kan ek hierdie girl, ek kan nie met haar praat nie. So dan kry Katja altyd by die opsitkers oor die telefoon. Dan sê ek vir Katja, sê vir haar so, dan sê Katja vir haar, dan sê sy weer terug. En ek het vir haar 'n selfoon gekoop toe ek in Sint-Petersburg was. En sy het 'n volle maand se salaris gebruik om ligtyd te koop net om vir SMS'e te stuur. So het ons vir mekaar ge-SMS'e gestuur. Anyway, toe sê ek vir sy moet in Suid-Afrika kom kuier
En toe Katja op die ouend haar oortuiging gesê dat die ou is nie so wild en woes as wat jy dink nie. Hy trek miskien snaaks aan my so right. En toe sê ons kom kuier, ja. En was jy al baie weer terug Rusland? Baie Rusland, heel wat kere Rusland toe gewees. Dit is 'n wonderlike, fantastiese, ongelooflike land. Dit is so 'n verskriklike groot land. Mense gaan Sint-Petersburg toe en Moskou toe, wat baie spesiaal is om te besoek. Sint-Petersburg is 'n regte Europese stad, Moskou is Rusland, maar die regte Rusland is as jy na plekke toe gaan soos Omsk toe gaan of Novosibirsk toe gaan of die ander plekke waar mense nie heen gaan nie. Dan kry jy die regte Rusland. Dit is 'n ander plek Rusland. En wat dink jy van Putin? Man, ek het twee idees oor Putin. Ek dink Putin is 'n regte man's man. En ek hou van Putin want hy's 'n sterk leier en hy weet wat hy wil hê en ek meen Putin mens kry soms sulke regtig sterk leiers. En op 'n manier sou ek sê Margaret Thatcher is so 'n voorbeeld van dit. Ronald Reagan is 'n voorbeeld van 'n werklike sterk leier wat absoluut weet wat hy wil hê. En so op baie maniere het ek 'n bewondering vir Putin. En baie mense sê ook dat Putin en 'n mens verstaan dit nogal. Die Russe is 'n vreemde lot. Hulle het 'n sterk leier. Hulle sê selfs hulle het 'n sterk leier nodig. En ek dink ek het nogal simpatie met daai standpunt dat hulle 'n sterk leier moet hê om verskeie redes. Die land is verskriklik groot. Om hierdie spulletjie polities bymekaar te bring, het jy soos hulle sê 'n man op 'n perd nodig. So vanuit daai oogpunt het ek 'n bewondering vir Putin op 'n manier. Aan die ander kant, Putin is 'n diktator man. Putin, ek meen hy het sy politieke stelsel gemanipuleer om in beheer te bly vir ewig. Hy is al hoeveel jare daar en hy het die grondwet voortdurend verander. Hy is 'n diktator hierdie ou. En as hy ook en hy steur hom nie vreeslik baie aan internasionale norme en ooreenkomste en riglyne. Nie dat die Weste altyd 'n klomp engeltjies is nie. Dis nie glad nie wat ek sê nie, maar moenie dink vir een oomblik dat hy hy's wat hierdie verskillende ooreenkomste wat die Oekraïne aanbetref wat hy altyd reg is nie. So van daai oogpunt, hy is 'n diktator, jy weet, en maar ek meen die ou forum wat Medvedev wat nou voor hom was maar eintlik onder sy beheer geweest, maar die werklike ou forum was Boris Yeltsin. En hy was 'n donderse dronkgat geweest man. En hy het maar as die Russe op ten tye van Boris Yeltsin die regte tipe na Gorbachev, as hulle die regte leier gekry het met die regte drome vir Rusland, dan kon Rusland vandag deel gewees het van die Europese Unie. En ek dink dit was ook 'n fout van die Europeërs, die manier hoe hulle sekere goeders hanteer het. So dis nie net Putin nie. So die geskiedenis het verkeerd verloop vir die Russe in 'n groot mate. En ek wil net dit noem. Ek dink hierdie oorlog tussen die Oekraïne en Rusland, ek dink Putin het nog baie meer in gedagte. Hierdie oorlog dink ek nie gaan gou verbygaan nie. Dis interessant. Piet Kroukamp het een keer vir my gesê, hy was daar op besoek een keer, en dat die Russe, jy weet, Gorbachev was nou daar wat begin het met die hervormings en toe Yeltsin nou dronk is en toe sit nou Putin basies. Maar dat die Russe eintlik nie anders kan as om te funksioneer onder 'n soort van 'n ampere diktator nie. Weet jy, ek stem nie saam daarmee nie. Ek dink enige gemeenskap, enige groep mense jy het nie 'n diktator nodig nie. Ek het net nou gesê ek het nogal simpatie met daardie standpunt, maar ek dink nie so nie. Ek dink mense kan onder 'n meer vrye stelsel kan mense behoorlik funksioneer. As jy kyk na die Russiese gemeenskap, die Russe is 'n klomp botmense. Onthou, hulle kom uit die Sowjet-tydperk uit. En die Sowjet-tydperk was baie goeie goeders oor die Sowjet-tydperk. Moenie dit verkeerd verstaan nie. Ek meen daar's goeders, hulle het elke tweede ou is 'n ingenieur in Rusland. Ek meen hulle het baie vrouens het veral die mediese beroepe ingegaan. Baie lank voor die Weste dit gedoen het. Hulle het daai land van 'n absolute agterafplek het die kommuniste opgebou tot 'n moondheid, 'n wêreldmoondheid met 'n militêre mag wat die Amerikaners voor op 'n stadium, wat soortgelyk was as die Amerikaners op 'n stadium. Maar terselfdertyd het hulle 'n prys daarvoor betaal. Die prys is hulle het in sulke grys gebouetjies gebly, sulke woonstelblokke, hulle het op mekaar gespioneer en hulle was so dis die prys wat die kommunisme van hulle geëis het om hierdie wêreldmoondheid te bou, want dis wat die Sowjetunie was. En op die einde die ding as gevolg van hulle ekonomiese stelsel het die Sowjetunie uiteindelik in daai gestort. Maar die reste daarvan, die impak op die mense se siege,
daai op 'n soortgelyke manier in die Oos-Duitsers vandag. Hulle kom uit 'n plek uit waar mense op mekaar gespioneer het en mense ondermyn het in 'n korrupte stelsel. En nog steeds is die Russe so, hulle is bot, hulle is wantrouig teenoor mense. Hulle is nie mense wat ek meen, as ons nou vandag hoor iemand praat Afrikaans, as jy in Londen is, iemand praat Afrikaans in 'n restaurant, dan loop jy sommer na hulle toe en sê vir hulle, wat maak jy, waar kom jy vandaan? As ek vir my vrou sê, hoor daai mense praat Russies, kom ons gaan sê vir hulle hallo, sê nee, jy kan mos nie gaan nie, wat het niks meer te doen, jy ken hulle nie. So dit gee vir 'n idee van die verskil. En vanuit daai oogpunt het die Russe miskien iemand nodig wat vir sê, dis wat jy nou moet doen. Maar gee vir hulle meer vryheid en mens vind dit. Mens kom dit agter dat daar is Russe wat meer westers begine dink ek, meer individualisties begine dink, en hulle het 'n lekker dik laag, het hulle werklike intelligensia, werklike kultuur, 'n wonderlike kultuur, want dan het hulle ook 'n hele klomp bokslagters in Rusland. Kyk, as 'n klomp agteraf mense ook maar, moenie 'n fout maak nie, maar 'n wonderlike kultuur en met 'n geskiedenis wat teruggaan vir ewig. So ja, ek dink die geskiedenis was baie sleg vir die gewone Russe. Die geskiedenis het die Russe op verskeie maniere. Onthou, die geskiedenis gaan nie net Sowjetgeskiedenis nie. Die geskiedenis as verder is dit terug. Die Russe was een van die grootste koloniseerders in die geskiedenis van die mensdom. Europa het van die 1700s het Europa, die res van die wêreld, Afrika en Amerikas gaan koloniseer. Die Russe het Asië gaan koloniseer. Die Russe het groot gedeeltes van China, Manchurië, die noorde van Manchurië. Vladivostok was 'n groot Chinese stad. Hulle het dit alles by die Chinese gaan oorvat. En groot gedeeltes van Mongolië. In al die lande, hulle is ouens wat vinger wys na die weste en sê dat julle die wêreld. Die Russe het die groot, en vandag nog is dit die grootste land in die wêreld. Die Russe is die oorspronklike ouens wat apartheid, grand apartheid, is deur die Russe begin. Hulle het selfs vandag nog streke, of hulle noem dit republieke, vir verskillende etniese groepe. Hulle het selfs vandag nog 'n streek, ek kan nou die naam vergeet, vir Jode, met hulle eie hoofstad, 'n Joodse tydsland in Rusland. Mense is nie bewus daarvan. Ja. So, maar wys jy nou maar net, dis maar alles deel van die politiek. Maar die politiek het vir die Russe, hulle het, die Tweede Wêreldoorlog het hulle, van alle lande het hulle heel meeste mense verloor. Daai land was absoluut vernietig na die Tweede Wêreldoorlog. Not vandag toe, is die Russe, die trots wat hulle het in hulle, wat hulle gedoen het na die Tweede Wêreldoorlog, met die oorwinning oor Nazi-Duitsland. Dit is iets wat, elke stad het 'n klomp monumente wat daai tydperk verheerlik. En nou nog ons kinders so terloops, is gebore op die 8de Mei, en die 9de Mei is hulle groot nasionale dag in Rusland. En as jy, ons kinders is die 8de Mei gebore in Suid-Afrika, maar toe was dit alreeds die 9de Mei in Rusland. So dis 'n baie groot dag. Hulle is op 'n baie spesiale dag gebore vir die Russe. So, 'n stukkie interessante geskiedenis vir die Russe. Dis absoluut interessant. Ek wil van kortliks praat oor die geopolitiek vandag, die Weste, China, of ten minste die ideologiese Weste. Jy weet, Japan, Amerika, Wes-Europa, en dan nou die Ooste, China, Indië, en wat jy sien in jou mening daaroor. Ja, kan ek miskien net, ek dink die werklike, kom ons miskien so, ons kan so om die wêreld loop so vinnig, is dat die werklike vyande van die Russe is die Chinese. Is dit? Ek dink daar gaan nog 'n konflik kom ernstig. Onthou in 1960 was daar 'n groot konflik tussen die Chinese en die Russe. In die oostelike gedeelte van Rusland is die meerderheid is Chinese of Mongole, Koreane selfs. So daar gaan nog 'n konflik kom. Maar so dis 'n diktator, niks anders as 'n diktator nie. Die Chinese ideologies is dit wel polities is dit 'n kommunistiese land, maar dis net politiese kommunistiese land. Dis baie meer vry maar georiënteerd hulle ekonomie, en dis hoekom hulle ekonomie so in dit het begin met Deng Xiaoping eintlik in 1979. Het hy die woorde, en dit is bekende woorde wat sê dit maak nie saak wat die kleur van die kat is nie, solank hy die muis kan vang. Dit is sy woorde gewees. En toe het hulle begin om private eiendomsregte te erken en so aan. En dit het gelei tot hierdie geweldige groei in die ekonomie, maar nog steeds is dit niks anders as 'n diktatorskap nie. Xi Jinping is niks anders as 'n diktator nie, en ek het die idee, hy het nog sy oog op Taiwan, en ons gaan waarskynlik 'n militêre konflik sien tussen China en miskien hang af hoe Trump dit gaan hanteer. Dis as gevolg van Taiwan, daar kom nog een of ander oorlog. Die Japaneese is 'n interessante land, die Japaneese wat hierdie verskriklike supernasionalistiese land was, gedurende en net na die Tweede Wêreldoorlog, het heeltemal hierdie
wat sê Engels woord docile gemeenskap geword en hulle het in 'n baie groot mate die kultuur, die demokratiese kultuur, maar ook die westerse se ekonomiese filosofie begin implementeer en dit het hierdie amazing groei in Japan tot gevolg gehad. En daar's 'n klompie lande wat besig is om dit te volg. Japan, wat vir my interessant is in Japan en eintlik in baie westerse dele in die ooste ook, die afname in bevolkingsgroei. Japan groei negatief. Ja, baie sterk negatiewe groei. Dit is 'n interessante ding, die demografie wêreldwyd verander. Tipies weet jy sterk bevolkingsgroei wanneer jy arm is, klomp kinders, baie van hulle gaan dood, maak dit nie. En dan geleidelik soos jy ryker word om verskeie redes, kan mense nou daaroor praat. Een van is omdat ons dogters begin skool toe stuur het. Begin dan al later kinders te kry. Maar uiteindelik as 'n land suksesvol word ekonomies, begin die bevolking groei negatief te raak. So jy word eers ryk en word jy minder. Maar 'n klomp lande begin minder te word voordat hulle ryk geword het. Rusland is 'n voorbeeld daarvan. Hy's nog nie ryk nie. China is nog 'n voorbeeld en selfs sommige Suid-Amerikaanse lande wat eintlik arm lande is, se bevolkingsgroei is negatief. Maar een van die eerste lande waar bevolkingsgroei negatief geraak het, hulle het die klassieke patroon gevolg. Die Japaneese word eers ryk, dan word jy minder. En dit is groot negatiewe impak op hulle ekonomie en dit gaan 'n groot impak hê op die ekonomie vorentoe. Maar 'n klomp ander lande, interessant een van my Suid-Korea waar die bevolkingsgroei baie skerp negatief is. Die gemiddelde vrou kry 0,72 kinders in Suid-Korea. Wat beteken dan halveer jou bevolking elke 30-40 jaar word jou bevolking gehalveer. En dit het geweldige impak op bestedingspatrone, op spaarpatrone en so aan. So dit is besig om die wêreld, die demografiese veranderings is besig om die wêreld dramaties te verander. Dis natuurlik 'n ding wat stadig plaas want jy sien dit nie. Sub-Sahara Afrika daarenteen se bevolkingsgroei is positief en in sommige gevalle versnel dit. In Midde-Ooste se gevalle ook nog positief. Sommige lande wat belangrik is, Indië se bevolkingsgroei is nog steeds positief, alhoewel is besig om te verlangsaam. En dit het dan weer allerlei sosiale en politieke implikasies, want Europa wat sterk negatiewe bevolkingsgroei het, hulle het tekort aan werkers. Hulle suig al hierdie werkers in van Sub-Sahara Afrika en dit lei daartoe dat die regse politieke partye kry nou meer steun in Europa en ons weet van 'n klomp van hulle Hongarye, Pole, Italië en so en dis regse politieke partye. En so wat my interessant het, wat nogal gebeur het, die Weste onder leiding van Amerika die afgelope 100 jaar, hierdie Weste ekonomie, dit was die Amerikaanse 100 jaar gewees. Maar daarmee saam, dink ek, het die Weste in 'n groot mate sy identiteit begin verloor, die identiteit van individualisme, die identiteit of die waarde, sekere waardes van harde werk, die tipiese Calvinistiese tipe van waardes wat ek glo die Europeërs wat vandag in Suid-Afrika bly met hulle saamgebring het. En dit het onder andere bygedra tot hierdie ongelooflike ekonomiese groei in Suid-Afrika ook in 1950s en 60s. As gevolg van 'n sekere waardestel, maar ek dink Europa het dit verloor. Baie van dit het Europa verloor en ons noem dit nou breedweg die woke ideologie wat posgevat in die Weste. En Donald Trump op 'n manier, en dis 'n interessante karakter. Ek luister partykeer na hom en dink ek dis die briljantste mens wat ek in my lewe nog gehoor het, en luister ek na hom toe en dink ek dis die grootste poepel wat ek in my lewe nog gehoor het. So die goed wat hy doen en sê, maar een ding wat Donald Trump gedoen het, hy het 'n klomp goeders gebreek. Ten goede of ten kwade. En een van die goed wat hy dink ek in 'n groot mate gebreek het ten goede is hierdie woke kultuur. Die pendulum het heeltemal te ver links geswaai en die westerse kultuur, die westerse ekonomie betaal 'n prys vir die wokeness. En wokeness is nie net erkenning van ander geslagte en goeders nie. Wokeness het 'n ander ding ook. Vanuit die ekonomiese perspektief is dit wokeness vanuit my oogpunt sosialisme, groot regerings, interventionisme van die regerings. Anders as die ideologie wat ek in glo. Ek glo in vrye mark, individualisme tipe van ding. En die Weste het afgewyk daarvan af. Ek weet nie of Trump genoeg is om die Weste weer 'n keer terug te bring op daai pad nie. Ek twyfel nou nogal. Ek het so 'n idee dat die pendulum is besig om terug te swaai na 'n ander rigting. En miskien kan die Weste weer 'n keer sy identiteit terugkry wat hy verloor het. Maar die Weste doen nie goed nie. Ons stap nou in 'n tyd in van die oosterse dominansie. Die Chinese ekonomie en 'n groot ekonomie wat ek dink wel baie aandag gaan gee is die Indiërs. Ek dink dis 'n ekonomie wat baie vinnig gaan groei. So is 'n kombinasie van 'n
kom ons noem dit maar die westerse beskawing, soos enige beskawing, wat sy kruin bereik het, en nou maar besig is om geleidelik agteruit te gaan, en miskien tot niet gaan dit kan herlewe, ek weet nie, die nuwe beskawing, in aanhalingstekens wat besig is om oor te neem, is sekerlik die Chinese, die ooste, kom ons noem dit breedweg die ooste. So, die enigste ding wat ek dink, wat ons oorsekerheid het, is dat goed verander. Goeders verander, en ons is in 'n tydperk van verandering. Dit was afgelope 100 jaar was dit nie Amerikaners wees, en nou gaan dit iets anderster wees, op verskeie vlakke. Dink jy die Amerikaanse dominansie gaan verdwyn? Ek meen, Natuurlijk, dis onvermydelik. Die dollar en die SWIFT-stelsel en al daai tipe goed. Die SWIFT-stelsel dink ek is op pad uit. Die SWIFT-stelsel is eintlik maar net 'n administratiewe stelsel, kan mens maar sê, en daar's klomp goeders waar dit gaan vervang. Onthou, SWIFT is nie enigste nie, daar's klomp ander soortgelyke stelsels, selfs in die weste. Maar goed, soos byvoorbeeld stablecoins, gaan die SWIFT-stelsel, glo ek, in 'n groot mate vervang. Die Amerikaanse dollar, wat die dominante reservegeldeenheid is, jy moet 'n onderskeid tref tussen 'n betaalstelsel en 'n reservegeldeenheid. Die reservegeldeenheid status van die Amerikaanse dollar gaan vir 'n tyd lank nog bly, maar dit gaan vervang word deur iets anders. En dis ook niks niets nie. 100 jaar terug was pond sterling die dominante een. Voor dit was dit ander geldeenhede. Die drachma was op 'n kol daar gewees en sulke goeders. En daai geldeenhede, alle geldeenhede kom en gaan. So dit is 'n natuurlike ding. So die dollar gaan ook uiteindelik verdwyn as 'n geldeenheid, maar dit gaan maar 'n tydjie vat om die dollar af te stamp as die dominante geldeenheid in die wêreld. En Trump, jy het nog gesê, partykeer dink jy is briljant, partykeer dink hy is onnozel, maar dink jy het ook gepraat van die pendulum wat te ver geswaai. Dink jy hy is soort van sy verkiesing is 'n soort reaksie op iets? Ja, daar's baie dinge op die sogenaamde woke. Ek meen, jy weet, jy kan mos nie jong kinders begin 'n hormoonbehandeling gee net omdat hulle gesê het hulle wil 'n ander geslag wees nie. Hulle is net eenvoudig. Ek het nou 'n artikel gelees, 20% van jong kinders verander hulle siening oor hulle met watter gender, wat se geslag hulle identifiseer byvoorbeeld. Jy kan mos nie dramatiese, ingrypende chemiese behandeling op kleinkinders voordat hulle nie eers weet wat hulle is nie. Dis 'n voorbeeld van dinge wat ek dink te ver gegaan het. En daar's klomp, maar dit is nie al waaroor wokeness gaan nie. Wokeness gaan oor klomp ander goeters ook. Wokeness gaan oor hierdie cancelling culture of cancellering kultuur waar universiteite nie toegelaat word om mense met ander sienings om hulle toe te laat om hulle standpunt te stel oor sekere goeders nie. Byvoorbeeld, wokeness gaan ook oor die geweldige groot invloed van regerings. Wokeness gaan daaroor om mense wat ekonomies suksesvol is te verhoed om ekonomies suksesvol te wees. Vandag is dit 'n een of ander honorary badge om te sê ek is arm byvoorbeeld. Dis 'n honorary badge om te sê ek is grootgemaak deur 'n enkel ma. Dit is nie 'n honorary badge nie, dis 'n slegte ding. Party mense kan dit nie altyd, jy kan dit nie kies nie, en omstandighede van individue verskil. Maar dis 'n slegte ding om met 'n enkel ouerige huis uit te kom. Dit is nie goed vir jou nie. En dit word veral in Suid-Afrika, almal sê maar ek kom met 'n enkel ma uit, ek het so swaar gekry en so. Ek verstaan en ek het simpatie daarmee, maar dis nie iets om op trots te wees nie. Iemand het 'n verkeerde besluit geneem. Hoekom het jou ma besluit om jou te kry en 'n enkel ma te wees? Ek weet daar's individue wat ek verstaan dit en so aan, maar te veel jong meisies raak swanger in Suid-Afrika veral. Dis nou nie 'n westerse probleem nie, maar dis 'n voorbeeld van wokeness. 'n Voorbeeld van wokeness is byvoorbeeld regerings. En 'n goeie voorbeeld daarvan as jy kyk die verskil tussen die Amerikaners en Europeërs. Die Europeërs wil byvoorbeeld sentrale bank digitale geldeenhede daar instel. Wat beteken dat hulle wil beheer hê oor die geldeenheid. Die Amerikaners is meer ten gunste. Trump veral. Dis hy. Hulle is meer ten gunste van sogenaamde stablecoins waar hulle minder beheer oor het. So Europeërs, en dis waar die wit mense in Suid-Afrika se wortelstof vandaan kom uit Europa uit die verligte periode uit van Europa. En daai tydperk het ons verloor, die Europeërs verloor. En so ja, ek dink die pendulum is besig om te swaai en ek dink ons is 'n nuwe tydvak binne om weer te gaan, maar dit is nie waar Europa is nie waar hulle was 200 jaar terug, waar hulle die enigste moontlikheid op aarde was nie, basies nie. Europa was die enigste plek, was die groot moontlikheid. Vandag is daar ander moontlikhede wat jy met rekening hou. Daar is die Japaneese en die Chinese, selfs die Russe en die Indiërs en so aan. So dis nie dieselfde as wat dit was tyd lank nie, maar Europa het in 'n groot mate sy identiteit verloor en Europa betaal 'n groot prys daarvoor. Die Weste betaal 'n groot prys daarvoor.
Kom ons gesels so kortliks oor Suid-Afrika. Dit is nou 30, 31 jaar van demokrasie en dinge lyk nie goed nie. Nee. En dit is die rede hoekom dit nie goed lyk. Dis nie almal sê dis Suid-Afrika 31 jaar in demokrasie. Dis natuurlik nie waar nie. Dis 31 jaar in volle demokrasie. Ons het voorheen ook 'n demokrasie gehad. Nou nie dieselfde tipe van demokrasie nie. Dit was 'n met klomp foute in die demokrasie, maar ons het voorheen ook 'n demokrasie gehad. Ja, Suid-Afrika is ek baie bekommerd oor. Ek was nou onlangs, ek's baie in Afrika en ek is gereeld in Afrika, hou daarvan om in Afrika rond te rit. En dan kyk ek en dan wonder ek oor wat van Suid-Afrika gaan word en dan dink ek waartoe gaan na Lusaka toe en dan dit is hoe Suid-Afrika gaan lyk. Gaan Maputo toe en dan dink jy dis hoe Suid-Afrika gaan lyk. Gaan na Kenia se platteland of Tanzanië se platteland toe en dink jy dis hoe Suid-Afrika gaan lyk. En ek is bevrees, hoekom moet Suid-Afrika anderster wees? Maar ek was nou nog nie in Rwanda nie. Maar dan hoor ek mense sê Rwanda is hierdie wonderlike sukses. Ek was al in Mauritius gewees 'n paar keer en Mauritius werk as 'n Afrikaland. En so is daar wel voorbeelde van Afrikalande. So wat gaan van Suid-Afrika word? Ek moet vir julle sê ek is baie bekommerd oor Suid-Afrika en ek dink die rede daarvoor het te doen hoofsaaklik met die ANC. Die ANC het ongekende skade aan hierdie land aangerig. Die ANC is 'n destruktiewe mag, is 'n destructive force. Die ANC, nou die redes daarvoor is, daar's 4 redes hoekom. In die eerste plek, as mens kyk na 'n moderne ekonomie is diensgedrewe ding. Die ANC se ideologiese onderbou kom eintlik uit Karl Marx se ideologie of sy filosofie uit. En Karl Marx het sy tande gesny ten tye, en hy het groot geword ten tye van die nywerheidsrevolusie. Waar mense in fabrieke gewerk het, en een groot teorie van Karl Marx was die arbeidswaarde-teorie van Karl Marx. En in eenvoudige terme kom dit daarop neer, die arbeid hulle werk hulle gatte af, en die kapitaliste vat die surplus wat arbeid produseer. Dit is die tesis van Karl Marx. So jy het 'n fabriek met klomp mense wat geforseer word om hard te werk, en dan die nare kapitaliste vat dan die surplus van die werkers, en die werkers word nooit ryk nie. En dit lei tot hierdie voortdurende revolusie tussen die werkers en die kapitaliste. En Karl Marx se idee is dat die fabriek mag nie aan kapitaliste behoort nie, dit moet aan almal behoort, en dan gaan dis 'n kommunistiese stelsel. Dis in eenvoudige terme. En dis waar die ideologie van die ANC vandaan kom. Van die 1920s Leninisme of selfs voor dit in die laat 1800s met Karl Marx en sy ideologiese. Dis die ideologiese onderbou van die ANC. Van dit, en dis verkeerd, want vandag bly ons aan 'n ander plek. Ons vandag, die produksie vind plaas in die wolke. Vandag is dit 'n diensgedrewe ding. Daar werk nie meer mense in fabrieke nie, dis robotte en ouens met wit overalls wat hoogs gekwalifiseerde ingenieurs is en IT ouens en sulke goeders. Daar is nie meer blou boortjie werkers met grieshande wat in fabrieke werk nie. So die omgewing is anderster. So die ideologie pas nie in 'n moderne samelewing. En van dit spruit hulle beleid. Goed soos byvoorbeeld onteiening. Weer 'n keer hulle dink is 'n fabriek wat waarde het, of grond wat waarde. Dis nie wat die waarde is nie. Die waarde is wat jy daarmee doen. Die waarde vind in die cloud plaas, in die wolke plaas. So die beleid is onteiening. Die beleid is nasionale gesondheidsversekering. Die beleid is selfs Bella wetgewing wat sê goed moet alles onder beheer wees van die autokraat of onder die politbureau. Dis selfs die woorde wat hulle gebruik. Hulle noem mekaar kinderagtige woorde soos comrade. Kom aan man. Jy weet, en dis so, dis die tweede ding. Die beleid is verkeerd, want die ideologie is verkeerd. Die derde ding is cadre deployment. En 'n mooi Engelse woord vir cadre deployment is incompetence. Want 'n ou word aangestel, tipies soos die Sowjet-tye. Jy word aangestel want jy's loyaal aan die party. Jy's nie goed wat jy doen nie, maar jy's daar vir die party want jy moet alles beheer, die party moet alles beheer. En die vierde ding is sulke hoë vlakke van korrupsie deur die ANC. So die ANC is die rede hoekom die land is waar hy is. En jy gaan nie kan hervorm nie. Gevra die paus om sy godsdienst te verander. En dis dit. Hulle het 'n godsdienst. Hulle godsdienst is sosialisme. Nou, miskien gee ek hulle hopeloos te veel krediet. Hulle godsdienst is miskien, daar's 'n paar regte ideoloë. Soos Pravin Gordhan was 'n regte ideoloog. Ek meen hy was 'n kommunist. Hy was verkeerd. Hy was miskien 'n goeie ou en alles, maar hy was verkeerd en die verkeerde goeders gedoen, maar hy het die verkeerde goed gedoen. En dis baie keer meer gevaarlik.
So daar is 'n paar ideoloë. En dis hoekom hulle in die drie party, kyk bietjie na die drie party alliansies. Die ANC, Kommunistiese Party, dit werk presies soos wat ek nou net gesê het. Dis hulle ideologiese onderwerp en die arbeidsbeweging COSATU. Ek meen, dis arbeid. Gaan in die arbeidswaarde teorie van. Anyway, so die ANC gaan nie verander nie. Die enigste manier om hierdie land te red, ons moet van die ANC ontslae raak. Get rid of them. Maar daar's nie, jy kan nie van die goed, jy kan nie die spul verander nie. Die paus gaan nie van sy godsdienst verander nie. That's that. So raak ontslae. Nou vra mense vir my, wat gaan ek doen as ek minister van Finansies is of die en daai? Jy moet dit maak nie sin nie, want jy kan niks doen voordat jy nie van die ANC ontslae geraak het nie. Jy moet ontslae raak van 'n destruktiewe organisasie. En dis hoekom ons is waar ons is. Die plaaslike owerhede is vernietig deur die ANC. Die staatsbeheerde instellings is vernietig deur die ANC. Jou instelling vir wie jy werk, ek noem dit die ANC-IK, is vernietig deur die ANC. Eskom, Transnet, Denel, die poskantoor, Suid-Afrikaanse Lig, noem dit, is vernietig deur die ANC. Die nasionale rekeninge, die staat se skuldvlakke, die hele fiskale stelsel is in 'n groot mate nog nie vernietig nie, daar's so groot, maar is absoluut ondermyn en is in die proses om vernietig te word deur die ANC. Ons is op pad na 'n finansiële krisis wat geskep is en gemaak is deur die destruktiewe ANC regering wat ons het. Solank as wat hulle daar is daar net moeilikheid in hierdie land. Ons moet van hulle ontslae raak. Misdaad is 'n groot probleem en jy het in ICU opgeland as gevolg van misdaad. Ja. Misdaad in Suid-Afrika is baie groot. Kyk, die primêre funksie van die staat, en dit is van my ideologiese oortuiging. Die staat het 'n paar dinge wat hy moet doen. Ek noem myself 'n anarchis sommer maklik, maar ek is nie heeltemal 'n anarchis nie. Ek glo die staat het 'n sekere rol om te speel. Sekere goeders wat die staat moet doen, soos 'n wet en orde. Hy moet kyk na verdediging, hy moet 'n regbank daar stel. So dis rolle wat die staat het om te doen. So die primêre funksie en belangrikste rol van die staat is om my te beskerm, my en my goed te beskerm, en dis wat die staat moet doen. So misdaadbekamping is wat die staat moet doen en dis wat hulle veronderstel is om te doen. Nou hulle faal tragies in Suid-Afrika. En weer 'n keer is dit die ANC. Hulle is meer stel meer belang om in ander goeders betrokke te raak. Hulle wil die hele ding beheer en onder beheer hê van alles. En eintlik wat gebeur in die proses, alles val uitmekaar uit. En alles word eintlik gedesentraliseer. Mense sit hulle eie krag op. Mense maak hulle eie skole. Mense maak hulle eie paaie en so goeders vandag. En mense het selfs hulle eie sekuriteit. Maar die funksie van die staat om my te beskerm met die staat, faal die staat in. En half ironies, hierdie destruktiewe organisasie met die naam van die ANC wat alles wil sentraliseer, dis reeds hulle poging om alles te sentraliseer en hulle incompetence, hulle onvermoë om enige iets te reël en te bestuur wat daartoe bydra dat alles eintlik fragmenteer. En dis eintlik wat gebeur. So die mag is eintlik besig om, eintlik is ons op 'n manier besig om meer 'n federale tipe van stelsel te word. So die Weskaap wat wil afstig byvoorbeeld, is nie nodig om af te stig nie. Doen met die eie ding. Die ANC kan niks doen nie. So maar ons gaan nie hierdie land omkeer solank as vir die ANC is nie. Daar wil ons tyd raak min. Ek wou nog praat oor Kilimanjaro, Comrades, jou fietsryery, jou vlieglisensie, jou vliegtuig wat jy genoem het. Maar kom ons staan einde se kant toe en dan vra ek net vir jou, waaroor is jy spyt? Ek is oor baie goeie spyt. Op verskeie vlakke, maar miskien een van die belangrikste goed waaroor ek spyt is dat ek nie vroeër my eie besigheid begin nie. Ek weet nie hoe dit sou uitgedraai het nie, maar ek het so 'n idee dit sal alright uitgedraai het. Ek is spyt daaroor dat ek het iemand gedoen en so en ek moes vroeër my PhD klaar gemaak het. As jy eers begin swat met die swat en klaar kry. Ek is spyt daaroor. Ek is spyt daaroor dat ek nie meer kansse gevat het op verskeie vlakke nie. Ek het dit later in my lewe meer geleer. Kilimanjaro byvoorbeeld, Kilimanjaro klim en dan afry met 'n fiets. Dit klink erg, maar dis nie so erg. Kommerus te gaan hardloop. En so ek het later in my lewe begin agterkom dat as 'n ou goeders probeer doen wat jy nog altyd gedink het jy nooit sal kan doen nie. Die rede hoekom jy dit nooit gedoen het nie, is omdat jy gedink het jy kan nie. En so gaan probeer dit net. Dan kom jy agter al hierdie goeders wat ek nooit gedink het ek kan doen nie. Het ek gaan probeer en dan kry ek dit reg. Om 'n televisieprogram aangebied. Ek het nooit gedink ek gaan dit doen nie en ek het daai eerste program kan ek goed onthou. Ek het 1000 dode gesterf deur daai rooi lig aangaan, sê ek vir jou. En toe kry ek dit reg. So ek dink dis 'n les wat ek miskien eers oor tyd geleer het, is om probeer goeders te doen wat jy nie gedink het jy kan doen nie. Jy gaan verbaas wees wat jy alles kan regkry. So miskien
miskien 'n les wat ek geleer het, is dat ek moes vroeër begin het om goeders te doen wat ek nie dink ek kan doen nie. Waar is jy trots? Ek weet nie eintlik waarop ek vreeslik trots is nie. Ek is vreeslik trots op die Efficient Groep, die maatskappy wat ons gebou het. Dit is nie maklik om so 'n groot besigheid, en ons het werklik vasgebyt in hierdie maatskappy gebou. Natuurlik ek en my kollegas, en so daaroor, ek is mateloos, is dit die regte woord, trots op die Efficient Groep. Ek is natuurlik vreeslik trots op my kinders. Ek dink nou my dogter het haar PhD in genetika gedoen, en ek wil nou nogal bietjie krediet daarvoor vat, want ek het al van kleins af het ek haar die wonder van die natuur probeer leer. En dit het ernstig vasgesteek, want sy het in genetika 'n PhD gedoen. Ek is trots op my seun, klein stront, want ek moes hom uit die tronk uit al gaan haal, en ek moes hom uit die hospitaal uit gaan haal. So ek en hy, toe hy jong mannetjie was, het ons nie 'n goeie verhouding gehad nie, maar vandag het ons 'n wonderlike verhouding, en hy's 'n prokureer vandag, en hy het sy eie praktyk. Ek kan dit nie glo nie, hy's vandag uit sy eie praktyk, en hy doen so goed. Ek is so verskriklik trots op hom. Dit was nie altyd maklik geweest nie. En die 2 kleintjies, ons moet maar kyk wat van hulle geword, hulle is nou 12. So, en ek is baie trots op hulle ook. Ek het hulle leer musiekinstrumente speel, en ek probeer hulle leer van bome, en ek probeer hulle aanmoedig om goeders te doen en vir hulle self te dink. So ek reken ek is baie trots op hulle ook. Ja, maar waaroor moet mense eintlik trots wees? Ek dink mense kan maar net oor een ding trots wees, en dit is voel jy dat jy soveel as wat jy kon uit die lewe uitgehaal. En ek dink ek kon meer uit die lewe uitgehaal het, maar ek staan vroeg in die oggend op, en ek kan vir jou sê, my dag is so verskriklik vol, en as daar ernstige gaatjie in my dag is, dan kry ek altyd iets om in my dag in te prop. So my dag is verskriklik vol, en ek dink nie ek het noodwendig iets om op trots te wees nie, maar wat ek wel vir myself eendag wil sê, is dat ek het soveel tyd gehad op aarde, en ek het daardie tyd miskien nie so goed as moontlik aangewend nie, maar ek het dit so vol as moontlik gemaak. En as dit miskien 'n maatstaf is om iets op trots te wees, dan dink ek is ek baie trots op wat ek vermag het, want ek het my lewe prop vol gemaak, en ek doen dit vandag nog steeds. En ek maak dit nou nie noodwendig vol met die regte goeders oor goeie goeders nie, maar vol is my lewe verseker. En net 'n laaste vraag, wat verveel jou? Kyk, daar's niks op aarde wat my verveel, en ek dink ek is nooit verveeld nie. Maar as daar sekere dinge is wat my verveel, is om ergens in 'n geselskap met iemand vas te haak wat jy nie kan wegkom nie, en hierdie ou praat 'n klomp twak, en jy kan duidelik agterkom hierdie ou nie benul waarvan jy praat nie. Dit verveel my verskriklik baie, reken ek. En dan miskien moet ek vir jou sê, ek dink ek het 'n goeie algemene kennis, en ek lees oor allerlei goeders, maar daar's 'n paar dinge wat ek doelbewus vermy. Goed wat ek nie wil doen nie. Statistiek oor sport. Ek hou baie van sportgoeders. Ek doen dit self, maar weet jy, om te sit en kyk op televisie hoe ander ouens pret het, terwyl ek self kan pret hê. Ek kan verstaan sit mense voor die televisie en kyk hoe speel die ouens. Ek is groot wedstryde rugby sal ek miskien dan kyk of so, maar jy ouens kyk naand rugby of kyk golf. Wie op aarde kan golf kyk? Ek meen gespeel jy golf is die verveligste ding op aarde, maar ek meen ek soveel eerder gaan fietsry as golfry of golf speel byvoorbeeld. So ek kan nie sport is my ek doen sport. Ek is nie 'n goeie sportman nie, maar ek doen baie sporte, marathonne en sulke goeders. Maar ek kan nie verstaan dat iemand sit en kyk hoe iemand aan dit verveel dit verveel my. Dan is daar mense wat my vrou kyk na modes. Ek meen my bek hang oop. Hoe kan jy na modes kyk? So ek kyk dit verveel my absoluut in die afgrond en so aan. Maar ek kyk vervelige mense verveel my ook seker. Maar anyway, niks verveel my nie want ek laat my nie ek hou my nie op met goed wat my verveel nie. So nee, ek is nie verveeld nie. Daai baie dankie vir jou tyd. Dit was baie lekker. Baie dankie. Lekker om met jou te gesels. Elke Dinsdag gesels ek met nuusmakers, planmakers, bekendes en berigtes. Laat weet ons wat jy dink in die kommentaarveld onderaan hierdie pot gooi of stuur 'n e-pos aan info@rsg.co.za. Onthou om die follow knop hierbo te druk en kom gesels elke Dinsdag, land en sand.